tasting.
Dames en heren, ladies and gentlemen, if I can have your attention, please. Baie welkom hier vanoggend. A warm welcome to each and every one of you, also to our online viewers. Baie dankie aan Beaufort West se boere wat vanoggend hier is. Dis regtig vir ons 'n voorreg en ek dink SIYABONGA is so gepas om te sê thank you Beaufort West that we can be here this morning. Dis vir ons regtig 'n eer en 'n voorreg. Ek het gisteraand het ek Leipold se gedig gelees van Oktobermaand en toe dink ek Leipold het die gedig geskryf in sy wêreld wat dit mos nou Oktobermaand baie mooi is daar in die Cederberge. En toe dink ek my wens is dat in Beaufort West moet dit net so mooi wees hierdie jaar Oktober. And when we came yesterday and I saw the wind and the rain forecast that's going to come, dan lyk dit vir my Oktobermaand gaan 'n goeie maand wees vir Beaufort West gemeenskap ook. So, what does SIYABONGA mean? Firstly, it means thank you. And it's actually the information days that we've always hosted at Agri-Expo Livestock that we've transformed a bit and we're taking it to the people. Ons vat dit na die mense toe, na die gehore toe, na die mense toe in verskillende streke. En Beaufort West is die eerste streek waarna toe ons dit nou bring. So we are very proud of SIYABONGA. And it also stands, the S stands for sharing, the I stands for information, for better yields in agriculture for the benefit of a next generation agriculturalist. And as you sit here, you are all next generation agriculturalists. Ons het nuwe generasie boere en ons wil graag beter boer. And that's why we are hosting these information days. So, as you would have seen in almost all of our adverts, that this day will be presented mainly in Afrikaans. Ek het vanoggend met 'n boer gepraat. I spoke this morning to one of the Beaufort West farmers that's here, and he said, when you come to Beaufort West, you can't come and speak English with us. We won't understand you. En dis hoekom ons dit hoofsaaklik in Afrikaans gaan doen. Next week we're having another SIYABONGA day in Grassy Park that will be mainly in English. So if there's some of the online viewers now that really does not understand Afrikaans, please tune in next week, the same time, also via the same link, and it will all be presented in English. Maar vandag is ons in Afrikaans hier in Beaufort West. If there's any questions from the online viewers, please ask it in English and we will answer it in English for you as well. We've got a very exciting lineup of speakers, and like I said, please send your questions. There's already came in quite a few questions from the online viewers, and we'll ask it straight after the speakers when there's an opportunity for questions and answers. So baie welkom, en dan ook aan julle hier wat nou hier by ons sit in die gehoor. Ons het ook 'n mic, Claudine na agter gaan dit hanteer. So as jy 'n vraag het vir die sprekers, gee net 'n aanduiding en dan gaan ons die mic na julle toe bring en dan kan julle 'n vraag vra uit die gehoor uit ook. Staan net vir ons op want ons het 'n kameraspan hier wat julle wil graag in die shot kry. So laat ons net sien wie dit is wat die vraag vra. Then before we start, I think there's just a few people that I need to thank, and I firstly want to start with our Heavenly Father. Baie dankie aan ons hemelse Vader wat vir ons die liefde gee vir landbou. As ons nie lief gewees het vir landbou nie, sal hierdie saal in Beaufort West vanoggend nie so vol gewees het nie. En sou ons nie in die landbou gewees het nie, want jy kan nie in die landbou wees as jy nie die vertroue het op die Here nie. So baie dankie aan ons hemelse Vader wat ons uitgespaar het om vanoggend hier te wees. And then also to the team of Agri-Expo, our CEO, Johan Ehlers, the team that has helped me a lot, Claudine en Razel, baie dankie vir al julle moeite, almal by die kantoor. And then our financial partner, the Western Cape Department of Agriculture. I really think that they've done tremendous work in this province. We've got a new HOD, Dr. Mogale Sebopetsa. He's got a lot of goals set for him, and I think that he will do very well, and we will support him from Agri-Expo side. To him, Jerry Aris, Bianca here, and everyone working for the Department of Agriculture. Hulle sit geweldig baie in mense, en ek dink ons kan vir die Departement van Landbou 'n lekker hande klap gee in die Weskaap. Then our media partner is Food from Zanzi.
Those of you who have not tuned into Food from Zanzi yet, please go to Facebook, go online and go and search for Food from Zanzi. It was started by Ivor Price and Kobus Lawrence, who is here today, and it's been managed by Dawn Numdu. They are an excellent team, and they've helped us with the marketing. I think Ivor said to me that we have around about 750 people tuned in online already. So daar is 'n geweldige klomp mense wat nou sit en kyk wat hier in Beaufort West aangaan. En dis alles te danke aan hulle en dan ook hulle technical partner, Yeah Baby. So the team of Yeah Baby, Garrett and them, thank you very much for what you guys are doing here. And then also we've got Standard Bank as one of our sponsors here today. Also Oasis Water. And then the viewers that's tuned in online, thank you very much to you. En dan verseker vir julle wat vandag hier sit. Ons hoop dat elke boer wat hier sit vandag kan 'n boodskap wegdra. Ons hoop julle kan iets leer om dit in julle boerderye toe te pas sodat ons meer produktiewe boere in Suid-Afrika en veral in die Weskaap kan hê. So baie dankie vir julle wat moeite gedoen het om hier te wees. And then dames en here, ja, ons het 'n uitstekende span sprekers hier. Dr. Louis du Pisani het geen bekendstelling nodig nie. Hy was onlangs so 'n jaar of 2 gelede sê vir my was hier in Beaufort West. Ons het gisteraand 'n lang gesprek gehad oor droogtes en ek gaan nou nie sy hele CV lees nie. Jy het dit daar voor u. Also the online viewers, you can have look at the online booklet. Louis is a phenomenal guy and hy ken die veld. He knows grasses, he knows shrubs en ek dink sonder om enigiets verder te doen, gaan ek oorgee aan Louis en vra dat hy vir ons sy presentation kom doen. Louis, baie dankie. Meneer die seremoniemeester, baie dankie. Dankie vir die bekendstelling. Dit is lekker om hier te wees. Boere en boerinne van Suid-Afrika, goeiemôre. Ek gesels graag met julle oor droogte. Miskien net so 'n bietjie agtergrond gee van my geskiedenis rondom droogte. Ek is in 1992 verplaas van Glen Landbou College na Grootfontein Landbou College. En met my aankoms in 92 op Grootfontein was dit midde in 'n taamlike ernstige droogte in die Karoo. En ons direkteur daai stadium het opdrag ontvang van die nasionale departement om op Grootfontein 'n eenheid te begin wat later genoem is die Droogte Adviesbureau. Nou, hierdie eenheid het 3 opdragte gehad. Die eerste opdrag was om die nasionale droogtekomitee te help om droogtehulp meer geregverdig te gee. Om die droogtehulp te gee waar dit nodig is om dit te gee. Die tweede opdrag wat ons gekry het, was om vir boere hulpmiddels te ontwikkel om beter vir droogtes te beplan en om droogtes beter te kan bestuur. En die derde opdrag wat ons gekry het, is om 'n betroubare vroeë waarskuwingsstelsel te ontwikkel en te implementeer in Suid-Afrika. Nou die rede hoekom ek dit vandag vir u vertel, ek was betrokke by die Droogteadviesbureau tot in Januarie 1998. Ek het die departement van landbou se diens verlaat die 31ste Januarie 1998. Ek is vir die eerste keer weer gevra om oor droogte te praat. In Februarie 2016, toe Lynsburgse boerevereniging my genooi het om hulle te kom toespreek oor droogte. Die rede is, nie omdat ek die departement verlaat het nie, sedert 98 tot 2016, was daar geen ernstige droogtes in Suid-Afrika nie. Eerste droogte het eers weer hier so in 2015 begin. Wat vir my 'n baie duidelike aanduiding is dat boere wil oor droogte praat wanneer dit droog is. Ek hoop ek kan vandag vir u wys dat boere moet oor droogte praat as dit reën. So, my praatjie se titel is die basiese bestuursbeginsels vir droogtes.
Voordat ek daaroor gesels, wil ek net gou 'n bietjie kyk na die definisies wat daar van droogtes bestaan, want dan weet ons praat almal met dieselfde agtergrond. Nou, professor Andries Jordaan, hy is 'n voormalige hoogleraar by die Universiteit van die Vrystaat, het onlangs die heel nuutste droogtebeleid vir Suid-Afrika geskryf. Ons wag dat dit aanvaar moet word deur die Departement van Landbou en dan geïmplementeer moet word. Maar in hierdie droogtebeleid het hy 5 kategorieë waarin hy droogtes verdeel. En jy kan sien, dit begin met D0 of droogte 0 en dit gaan tot by D4, droogte 4. Nou die eerste kategorie wat hy gebruik is dry. Ek het dit vertaal in droog. Droog is nie 'n lekker woord in Afrikaans nie, want dit is 'n sinoniem vir droogte. Dit is eintlik nog nie dan droog nie. Ek verkies om die term te gebruik afgedroog. So dit is nog nie droog nie, maar dit het miskien 'n bietjie minder daai seisoen gereën en die veld begin afdroog. Die tweede kategorie wat hy gebruik is D1, matig droog. Die derde ene is D2, ernstig droog. Die vierde een is D3, uiters droog. En jy sal sien, ek het daar tussen hakies gesit, miskien is dit die begin van 'n rampdroogte. En dan D4, die Engels is exceptional drought. Ons het in Afrikaans 2 pragtige woorde wat dit beskryf, uitsonderlik of buitengewoon droog. Nou, daai droogte is definitief 'n rampdroogte. As ons kyk na die internasionale definisie van 'n rampdroogte, sê die definisie, dis 'n vreeslike lang definisie, maar die definisie sê in beginsel, dat wanneer 'n droogte so uitrek of so intens word, dat boere dit nie meer kan bestuur met hulle normale droogte risikobestuurspraktyke nie, dan het ons 'n rampdroogte. Nou in gewone Afrikaans, wanneer die droogte so uitgerek raak of so intens raak, dat die boere nie meer weet herwaarts of derwaarts nie. Hulle het nie meer planne vir daai droogte nie. Dan is ons by 'n rampdroogte. Al die droogtes voor dit word nie beskou as 'n rampdroogte nie. En hoekom ek hierdie vir u wys? Ek wil vandag fokus op droogte D0, dat jou planne by D1 opraak nie. Want dan is daar 'n fout in die stelsel. Jou planne moet nie by D0 opraak nie. Hulle moet ook nie by D2 opraak nie. Nou goed, voordat ek verder gaan, ken jy almal die verhaal van Jakob in die Bybel? Jakob se broers het hom verkoop en hy het uiteindelik in Egipte beland. En uiteindelik was hy ou 2 keer in die tronk, 1 keer oor 'n vroumens. En in die tronk ontmoet hy een van die Farao se werkers. En die werker van Farao droom een nag en Jakob lê sy droom uit. En Jakob sê vir die werker, toe hy vrygelaat word en hy gaan terug na Farao se hof toe, toe sê hy vir hom, jy moet tog van my onthou. En 5 jaar later toe droom Farao en hy vra vir sy slim manne in Egipte om vir hom die droom uit te lê, maar niemand kan hom uitlê nie. En die dienaar van Farao onthou toe van Jakob, en julle ken die storie verder. Jakob is toe na die Farao toe en Farao sê vir hom, kom ek sê vir jou wat ek gedroom het. En Farao sê, ek droom, ek staan op die walle van die Nylrivier. En uit die Nyl kom 7 vetkoeie. En hulle begin wei hier in die riete op die Nylrivier. Hy sê, maar ewe skielik kom maar 7 maarkoeie uit en hulle vreet hierdie 7 vetkoeie op en hulle kom niks oor nie. En dieselfde met die 7 graankoppe. Die vet koringkoppe en die maar koringkoppe en
God sê vir Jakob, sê vir Farao, hier kom 7 vetjare. 7 baie goeie produksiejare. 7 baie goeie reënvaljare. Maar sê ook vir hom, na daai 7 vetjare, gaan daar 7 maarjare kom. Kan julle onthou wat hulle toe gedoen het? Het die Farao 'n nuwe bakkie gekoop en hy nie? Dis wat 'n Josefsbeleid is. En ek wil graag met u daaroor gesels. Seremoniemeester, ons, ek dink nou aan Koenie de Villiers se liedjie Karoo nag, waar hy sê, as dit reën in die klein Karoo, dan ruik jy katbos en kambroe. Ek wil net vir julle sê, julle gaan vanmiddag en môreoggend katbos en kambroe ruik hier in Beaufort West, as ons kan glo wat die weervoorspelling sê. Goed, kom ons kyk na droogtes. Ek het vanmôre gou op Google gaan kyk, wanneer het Jakob gelewe? Hulle reken op Google, Jakob het 1450 jaar voor Christus het hy gelewe. Ons is nou so 2020 na Christus ongeveer. So, dit is al so 3.500 jaar bekend, dat droogtes kom in siklusse. En droogte kom in Suid-Afrika ook in siklusse. As ek so in die gehoor kyk, ek weet nie van die mense wat op die internet ingeskakel is nie, dink ek nie, hier sit vandag mense wat in die 60er jare geboer het nie, of is hier mense wat in die 60er jare geboer het. Dit was waarskynlik ons laaste regtig ernstige droogte. Maar hulle kom in siklusse, gelukkig kom hulle in siklusse, so ons kan, Josef se plan kan ons dalk gebruik in Suid-Afrika. En so lyk 'n siklus. 'n Siklus bestaan uit 'n droogtefase, dis daai rooi vierkant. Nou, ek wil nou nie vandag vir julle slegte nuus gee nie, maar dis 'n feit soos 'n koei, dit gaan iewers vorentoe weer droog word. Dit is die aard in Suid-Afrika. Maar ek het ook goeie nuus vir julle, een of ander tyd gaan dit weer reën. En dan word die droogtefase opgevolg deur 'n herstelfase. Die droogte maak skade en die skade moet herstel word. Maar die regtig goeie nuus is, dat daar gaan weer so 'n groen blok ook wees. En dit lyk vir my dat 2021, die jaar 2020-21 so 'n jaar, so 'n groen fase gaan wees. So 'n vet, daai 7 vetjare. En ek noem dit die voorbereidingsfase. En ek wil bietjie oor hierdie 3 fases met u gesels. En vir u bietjie agtergrond gee oor die basiese beginsels. Wat ek vir u wil wys, is dat die belangrikste fase is waarskynlik daai groen blokkie, die voorbereidingsfase. As hierdie droogte gebreek word, moet julle asseblief, dit wat ons vandag gaan gesels oor die voorbereidingsfase, moet julle aangryp, want dit gaan julle help om voor te berei vir die volgende droogtefase. As julle dit nie gaan doen nie, gaan julle baie groot probleme in die volgende droogtefase hê. Kom ons kyk bietjie na wat is die doelwit in elk van hierdie fases. Nou die doelwit in die voorbereidingsfase, dis nou wanneer dit reën en wanneer dit die 7 vetjare is. Dan is die eerste doelwit om jou droogte kwesbaarheid te verlaag. En ek praat spesifiek van daai eerste 3 droogtes. Sodat jy van 'n D0 tot 'n D3, voordat die rampdroogte toestand bereik word, dat jy jou kwesbaarheid vir daai periode so laag as moontlik maak. En die tweede doelwit is om jou droogteverdraagsaamheid te verhoog, sodat jy so lank as moontlik kan uithou, dat jy nie al hier by 'n D2 fase rampdroogte toestande ervaar, maar daar is nog nie hulp beskikbaar nie. Want al die jare se beleid sê, die regering sal net oorweeg om te help, as daar 'n rampdroogte heers. Nou 'n rampdroogte skop eers in hier van 'n D4 af.
So dis die eerste doelwit, verlaag die droogtekwesbaarheid op die plaas, dis elke boer se verantwoordelikheid, dis nie die regering se verantwoordelikheid nie. En om jou droogteverdraagsaamheid te verhoog, dis die boer se verantwoordelikheid, dis nie die regering se verantwoordelikheid nie. En hierdie twee doelwitte kan net bereik word as dit reën. Jy kan nie jou droogtekwesbaarheid verlaag of jou droogteverdraagsaamheid verhoog in 'n droogte nie. Dan jy die bus gemis. Daai bus het vertrek, jy's nie in hom nie. Jy moet die geleentheid aangryp wanneer dit reën om dit te kan doen. Dan raak dit droog. En die doelwit met bestuur in die droogte is om die droogte te oorleef met die minste moontlike gevolge. En ek gaan so bietjie uitbrei oor elkeen van hierdie. Alles verander wanneer dit droog word. Jou bestuursaspekte binne die droogte is totaal anders as wanneer dit nie droog is nie. Alles verander. Dan reën dit, jy gaan oor na die herstelfase toe en die doelwit dan is om eers die skade wat die droogte gemaak het te herstel voordat jy weer begin voorberei en alles in plek plaas vir 'n moontlike volgende droogte. Nou baie keer sê boere vir my, man, is onmoontlik om voor te berei vir 'n droogte as ek nie weet wanneer die droogte gaan begin nie. Nou dis 'n drogredenasie. As ek vir jou kan sê wanneer die droogte gaan begin, hoef jy nie voor te berei vir hom, jy weet mos wanneer hy gaan begin. Dis juis omdat ons nie weet wanneer die volgende droogte gaan kom nie. Ons weet hy gaan kom, maar ons het nie die dag en datum nie. En juis omdat ons dit nie weet nie, moet ons vir hom in hierdie groenfase, in die voorbereidingsfase, moet ons vir hom gereed maak. So as hy die slag kom, dan is ons gereed vir hom. Kom ons kyk bietjie na detail. Ek gaan bietjie gesels oor die voorbereidingsfase. Ek is van mening, dis die heel belangrikste fase. Vir enige boer, 'n veeboer, enige boer in Suid-Afrika. Nou die voorbereidingsfase bestaan uit twee komponente. Daar's wat ek noem versagtingsmaatreëls, of sogenaamde buffers wat jy in plek plaas, om jouself teen die droogte te buffer. En dan is daar 'n ander een wat baie, baie belangrik is, en dit is 'n vroeë waarskuwingsstelsel. Ons gaan nie weer oor die vroeë waarskuwingsstelsel vreeslik praat nie, maar ek wil net dit vir u sê. Hoe gouer boere kan positief wees dat hier is 'n droogte besig om te ontwikkel, hoe gouer kan hulle begin reageer. Die grootste probleem wat baie boere het, is om te besluit, is dit nou besig om droog te word of is dit nie besig om droog te word nie. En hoe gouer jy daai besluit kan neem, hoe gouer kan jy oorskakel na jou droogtefase toe. Want in die droogtefase, hoe gouer jy na hom toe kan oorskakel en die regte goed in plek plaas, hoe langer gaan jy kan uithou. Goed, kom ons kyk bietjie na die versagtingsmaatreëls of die buffers wat veeboere behoort in plek te plaas. Die eerste buffer, en waarskynlik die belangrikste buffer vir 'n veeboer, om te sorg dat sy veld in 'n goeie toestand is. Waarskynlik die belangrikste navorsing wat ooit in Suid-Afrika gedoen is oor wat jy met veld kan doen om daai buffer in plek te plaas, is gedoen deur professor Henny Snyman, ook van die Universiteit van die Vrystaat. Nou, ek gaan gou vir u wys, ek gaan nie die detail navorsing wys nie, maar ek gaan sy resultate wys van die voordele van gesonde veld versus swak veld. Want ons sê, plaas 'n buffer in plek en maak in die goeie tyd seker dat jou veld in 'n goeie toestand kom. Hoekom sê ons so? Hoekom is dit 'n buffer? Hoekom sal dit my help om die droogteperiode beter te oorbrug? Hoe sal dit my help om die droogte se effek te versag? Kom ons kyk bietjie na die resultate van professor Snyman se navorsing. Hy het sy lewe hieraan gewy, hy het amper 42 jaar hieraan gewy. Kom ons kyk gou hoe verskil gesonde veld van swak veld. Gesonde veld
dubbel die reënwater beland in die grond. So as jy 2 plase het, die een plaas se veld is in 'n uitstekende toestand, die buurplaas se veld is in 'n swak toestand, en albei kry dieselfde hoeveelheid reën, dan gaan die plaas wat se veld in 'n goeie toestand is, dubbel soveel water in die grond hê, as die veld wat in 'n swak toestand is. Nou julle sal met my saamstem. Plante kan net groei van water wat in die grond is, stem julle? Die water wat wegloop, is 'n verlies. Die plante kan nie daarvan groei nie. So ja, dit is waar, dat 'n droogte veroorsaak word deur te min reën. Maar kan jy sien, wat is die effek van veldtoestand? As jy in 'n droogte min reën kry, en daar loop dubbel soveel weg as veld in 'n goeie toestand, dan is jou situasie nog slegter. So die eerste ding is, veld in 'n swak toestand is droër. Al kry jy dieselfde reënval as veld in 'n goeie toestand. Hy is droër as veld in 'n goeie toestand. So, daar gaan meer van die water wat jy kry in die grond in. Die tweede resultaat van professor Snyman se werk, veld in 'n goeie toestand verloor 13 keer minder boogrond as gevolg van erosie. Of mens kan sê, veld in 'n swak toestand verloor 13 keer meer boogrond as veld in 'n goeie toestand. Hoekom gebeur dit? As gevolg van nommer 1. By nommer 1 loop 'n geweldige klomp water weg op swak veld. En die water wat wegloop veroorsaak erosie. Ek het gistermiddag 'n pragtige foto, julle weet hoe die wind gewaai gistermiddag hier tussen Beaufort West en Aberdeen, het ook op een van hierdie vloere foto's geneem, dat die stof wat daar waai, jy kan dit amper nie glo nie. So dis nie net watererosie nie, is ook winderosie. Die derde voordeel wat gesonde veld het, dit het baie meer koolstof. Nou in die verlede het ons altyd gepraat van organiese materiaal, maar ons weet deesdae dit is eintlik die koolstof. En wat doen die koolstof in die grond? Hy hou die water vas, dat die water nie te vinnig diep dreineer nie. Hy hou vir hom vas. Dit veroorsaak dat jou grond se waterhou vermoë soveel beter is. So die grond is nie net natter nie, hy hou die water ook vir langer en vir beter vas. Dan die vierde voordeel is, die plante wat op goeie veld groei, se sogenaamde waterverbruiksdoeltreffendheid is 3 keer beter as plante in swak veld. Nou wat beteken dit? Vir elke millimeter water wat die plante gebruik op goeie veld, produseer hulle 3 keer soveel voer as die plante wat jy kry in swak veld. So as jy nou byvoorbeeld vergelyk 'n goeie bossie versus 'n swak bossie. Hulle sal eweveel water gebruik, maar die goeie bossie sal vir jou 3 keer meer produksie gee, met daai selfde hoeveelheid water. So as 'n mens nou by 1 begin en jy vat hom nou na 4 toe, swak veld se grond is droër. Daar loop meer daar's groter gronderosie. Daar's minder koolstof wat die water lekker vashou. En laastens, die plante maak ook minder doeltreffend gebruik van die water. Nou sal julle vra, nou wat beteken dit vir my as 'n veeboer? En daai laaste 3 is wat dit vir jou beteken vir 'n veeboer. Veld in 'n gesonde toestand produseer 3 tot 5 keer meer voer met dieselfde reënval as veld in 'n swak toestand. So kom ons sê die produksie van veld in 'n swak toestand is argumentsonthaalwe 100 kg per hektaar. Dan sal die goeie veld tussen 300 en 400 kg per hektaar produseer. Nou as dit nie goeie besigheid is nie, dan weet ek nie wat is goeie besigheid nie. Nommer 6, jy kry nie net meer voer nie, die kwaliteit van daai voer is ook beter. As jy hier sien, jy 4 keer meer proteïen in die voer.
op goeie veld as swak veld. So jy kry meer voer, dis 'n baie beter gehalte. So dis die verskil tussen lucern en koringstrooi. As ek vandag vir julle elkeen 'n bakkie vrag aanbied, en ek sê jy moet kies of 'n bakkie vrag lucern of 'n bakkie vrag koringstrooi, watter een sal julle kies? Lucern? Hoekom die lucern? Baie meer voedingsstowwe in as die koringstrooi. En dan die laaste ene is, die veld in 'n goeie toestand is as gevolg van al hierdie, van 1 tot 6, baie minder droogte gevoelig. Die plante oorleef die droogte vinniger, maar dan het hy ook 'n baie groot voordeel. Die plante herstel baie vinniger na 'n droogte. So, as dit die goeie besigheid is, dan weet ek nie wat is goeie besigheid. Een van die beste buffers wat 'n veeboer in plek kan plaas, is om te sorg dat jy goeie veld het. Wanneer kan jy veld verbeter? Kan 'n mens veld verbeter in 'n droogte? Baie moeilik. Wanneer verbeter jy veld? Is dit reën? So dis hoekom hy val onder die voorbereidingsfase. Die volgende een is om met aangepaste vee, kudde samestelling en produksiestelsels te boer. Ek gaan glad nie daarby stilstaan vandag nie. Al wat ek hier wil sê is, as jy met 'n skaapboer, of met 'n bokboer, of met 'n beesboer, wat nie lammers of kalvers gee as dit reën nie, dan het jy probleme as dit droog is, want dan is hulle nou eers in die moeilikheid. So, boer met 'n dier wat aangepas is op jou plaas en in jou omgewing. Maak in die goeie jare voorsiening vir droogtevoeding. Bou 'n droogtereserwe op, of op die veld, of in die skuur, of in die bank. Maak in die goeie jare seker dat jy in 'n goeie finansiële posisie kom. En wat ek eintlik hiermee bedoel is, ons is baie geneig om in die goeie jare skuld te maak. En dan sit ons met die situasie wanneer dit droog raak, nou moet ons nog altyd daai skuld terugbetaal. Maar nou het ons moeilikheid, want die skuld is nou so hoog, dat ons dit nie kan terugbetaal nie. So, maak seker dat as jy skuld maak in goeie jare, jy jou somme so maak, dat jy ook daai skuld, wanneer dit swakker gaan in die droër jare, dat jy dit dan nog steeds sal kan terugbetaal. Wat ek vir u wil sê is dat die boer se gedrag voordat dit droog raak, bepaal hoe goed hy die droogte gaan oorleef. En ek het juist hierdie foto gekies, en ek wil vir julle sê, elke druppel tel. Kom ons kyk net gou na die ander 2 fases, die droogtefase. Wat baie belangrik is van die droogtefase, is om so gou as moontlik te begin om vee te verminder. En maak seker dat jy 'n goeie vroeë waarskuwingsstelsel in plek sit. Onmiddellik moet jy oorgaan na wat bekend staan as defensiewe finansiële bestuur. Met die krane begin toedraai, want die water wat in die dam inloop is nou stadiger. So as jy nie die krane toedraai van die water wat uit die dam uitloop, hy gaan leeg word. So begin die krane toe te draai. En baie belangrik, jy moet 'n strategie hê van droogtevoeding en dieregesondheid. Ons het juist gisteraan daaroor gesels, dat boere se diere is in die droogte in 'n redelike toestand, maar hulle vrek nog steeds. As gevolg van hulle gesondheidstoestand, en is dikwels 'n probleem met hulle natuurlike weerstand. Dan gelukkig reën dit. En ek glo in my hart dat hierdie reenseisoen 'n baie goeie reenseisoen gaan wees. En dan moet 'n mens herstel. Jy moet die veld herstel, jy moet die kudde herstel, want jou kudde het kleiner geword, en jy moet jou finansies herstel. Nou, om hierdie goed met u te behandel vandag in 'n halfuur gaan nie werk nie, ons kan by 'n later geleentheid daaroor gesels, maar dit is belangrik dat jy daai 3 moet herstel, voordat jy kan oorgaan na jou voorbereidingsfase. Ek wil afsluit, meneer die seremoniemeester, deur te sê dat droogte siklusbestuur sal die volgende vir jou doen. Dit sal jou droogte kwesbaarheid verlaag.
Dit sal die droogteverdraagsaamheid op die plaas verhoog. Dit sal die effek van die droogtes verminder. Dit sal jou oorlewingsvermoë verbeter en dit sal die herstel na die droogte versnel. Wat ek nie beloof nie, is dat dit die droogte sal laat verdwyn nie. Dit gaan die volgende droogte net makliker maak. Die seremoniemeester, ek wil net afsluit met statistiek wat ek vooroggend aangevra het, wat in Julie maand deur die minister van Landbou op 'n parlementêre vergadering gerapporteer is. Daar is van die 1 April 2016 tot die 1 April vanjaar, is daar in totaal aan droogtehulp R529,5 miljoen in Suid-Afrika bestee. R529,5 miljoen is aan droogtehulp. Dit sluit nou in veevoer, maar ook die sink van boorgate. Om dit net 'n bietjie in perspektief te stel. Daar is ongeveer 15 miljoen skaap in Suid-Afrika, so ongeveer 3 miljoen bok. So kom ons kyk na daai 18 miljoen oeye. As ons hierdie R529,5 miljoen deel deur 18 miljoen oeye, dan is daar gespandeer in Suid-Afrika R29 per ooi oor hierdie 4 jaar. Dit gee vir ons so R7,35 per ooi per jaar. 'n Ooi eet 2 kilogram voer op 'n dag. 'n Kilogram voer kos so tussen R3 en R4, so ongeveer 2 kilogram voer wat die regering gespandeer het. Ek dink dis tyd dat die regering weer begin kyk om sy deel van droogtesiklusbestuur te doen. Dankie meneer die seremoniemeester, baie dankie vir die uitnodiging. Dr. Louis, bye dankie. Thank you very much, Dr. Louis du Pisani. I just have a question here. The first question is from Lundu, who's tuned in online, that wants to know if we are going to go to other towns and other provinces. So Lundu, we're going to look into that. We're definitely going to other towns. But other provinces, we still have to see. We first want to streamline this one and make it work, and then we'll probably go to some of the other provinces. Dr. Louis, there's a question from Shobana Maharaj, wants to know, where can I get a comprehensive list of plants considered weeds, food, flowers, beneficial and trees included that are indigenous to a or this area? Is there a list? Can they get a list like that somewhere? Do you know of something like that? In which area is that? No, she didn't specify, but she just wants to know if there is like a comprehensive list of plants somewhere, maybe on a databasis or government website or... Well, there are several books available on the indigenous plants of South Africa. I'm not quite sure whether they're asking for as planted pastures or what, but yes. Maybe she should go, or he, whoever, go to the South African National Botanical Institute's website, sanbi.org.za, and go through that website, because most of the indigenous plants in South Africa is listed on their website, sanbi.org.za. Okay. Thank you, Dr. Louis. Bye, dankie, Dr. Louis. I've got another question, but I'm going to leave this for Bianca when she gets onto the stage here. It's from Nkosinati Nama that wants to know, are the returns to urban vegetable farming worth the risk? And I know that the Western Cape government and the Western Cape Department of Agriculture are investing a lot in urban vegetable farming at this moment, especially community gardens. So maybe Bianca can answer that question for us. Our next speaker is Mr. Hans Greeff. Hans is also well known, especially in the Angora goat industry, matriculated at Willowmore. I'm not going to say what year or months. After completing his BSc Agric, he obtained the honors in BSc Agric from the University of Stellenbosch.
and has thereafter been involved with Angora goats since then. He teaches Angora goat theory and mohair at the Grootfontein Agricultural College. And I think Hans has served on many committees over the years, including the Angora Ram Breeders, as well as the Mohair Research Committee, and he's still serving on some of the committees in the Angora goat and mohair industry. And they're always trying to make a positive difference within the Angora goat industry. But above all, Hans is 'n voedingskundige en hy ken van voeding. As jy wil weet wat om te voer, ek het self by hom klas geloop en hy is absoluut briljant as dit kom by voeding. En julle sal ook as julle op sy plaas kom en julle kom op Grootfontein by sy mini-plaas, sal julle sien dat die voeding wat Hans insit in sy diere kry dubbel en dwars uit. Hans, ons sien baie uit om na jou te luister vandag. Baie dankie. Goeiemôre dames en here. Het is lekker om hier by julle te wees, hier in Beaufort West. Ek moet net eers sê, al die goede wat Bruiten nou gesê het, ek weet nie van wat ou het hy nou gepraat het, maar ja, wat ek sal toegee is, 'n mens probeer altyd, ek dink dis die regte ding om te doen. Goed, my onderwerp vandag is voeding en bestuur van kleinvee en droogtes. Ja, Dr. Louis du Pisani het nou oor die droogte gepraat. Ek gaan oor die bestuur van die diere in die algemeen en dan met verwysing na die droogtes praat. Dit is sleg om oor die droogte te praat. Dis nie maklik nie. Ek het nou vanoggend daar van Beervlei se kant af hier deur Rietbron gekom, al met die grondpad langs en die wêreld lyk nie mooi nie, maar ek het met my 4x4 bakkie gekom vandag. So ek glo die reën is op pad. So ek is reg as ek huis toe gaan. Ek is reg om grondpad huis toe te ry, lekker in die modder. Bruiten, lyk my nou het ek hier 'n verkeerde knoppie gedruk. Soos Bruiten gesê het, ons is van Grootfontein. Dr. Louis du Pisani het 'n hele paar jaar daar gewerk. Ek is al 'n hele paar jaar daar so, en die spreker na my, Beauty, sy het ook studeer op Grootfontein en 'n paar jaar daar gewerk. So dit is waar ons vandaan kom. Die inhoud van my praatjie is, ons gaan kyk na 'n paar kritiese periodes vir reproduksie sukses. Hoe wil ons graag ons diere voer dat hulle suksesvol moet produseer? Daarna gaan ons kyk, as ons dit nie doen nie, wat gebeur dan? Wat is die gevolge van ondervoeding? Die voedingsbehoeftes van ons bokke, aanvullende voeding en droogtevoeding. Nou, julle sal sien, ek verwys baie in die skyfies na bokke, maar hierdie is van toepassing op alle kleinvee. So, dis nie net op bokke van toepassing nie. Soos Bruiten nou gesê het, ek is 'n bokman, so dit is maar waar die skyfies van die bokke vandaan kom. Die vraag is, hoekom is goeie voeding belangrik vir jou bokke, of jou beeste, of jou skape? Nou, die ideaal is om 'n bok te teel en te voer en voor te berei, soos daai bok wat ons daar so op die skyfie het. Maar dit is nie altyd moontlik nie. Ons kry omstandighede soos nou, wat dit moeilik is. Maar wat ek vandag vir julle wil probeer sê is, ons moet kyk hoe naby ons daaraan kan kom. Nou, goeie voeding, die belangrikste deel van goeie voeding is om dit vir die diere moontlik te maak om voldoende produkte te lewer en om produkte van hoë kwaliteit te lewer. Eerstens, dit maak nie saak of jy met vleis of wol of bokhaar of melk of wat boer nie. Eerstens, daar moet voldoende produkte wees en dan die produkte wat jou diere vir jou lewer moet van 'n goeie kwaliteit wees, want dit is tog waar jy jou geld gaan maak. Nou as ons na hierdie kritiese periodes kyk, daarso is 'n lys van die periodes wat ons net gaan kyk. Ons gaan eers na die ramme kyk, dan ons jong ooitjies en dan kom ons by die teelooie, die verskillende stadiums van draagtigheid en dan laktasie.
Soos ons eers na die ramme kyk, ons sê om 'n hoë besetting en meerling geboortes te verseker, moet die ramme in 'n goeie kondisie wees. 'n Ram wat nie in 'n goeie kondisie is nie, 'n maar-ram gaan nie werk nie. 'n Ram wat nie vrugbaar is nie, hy gaan ook nie werk nie. So, as dit enigstens moontlik is, toets die ramme voor die paarseisoen en maak seker hulle is vrugbaar. 'n Ram moet ook dekbehendig wees. Met ander woorde, 'n ram moet die vermoë hê om 'n ooi suksesvol te kan dek. Daarna sê ons, hy moet die ooie meermale dek. Navorsing het al gewys, hoe meer kere 'n ooi gedek word, hoe beter is die kans dat sy eerstens gaan dragtig word en tweedens dat sy 'n meerling gaan hê. Want die eiselle wat die ooi afskei, word op verskillende tye afgeskei, so hoe meer kere die ram maar dek, hoe beter is die kans dat daar spermselle beskikbaar sal wees om daai eiselle te bevrug. En dan sê ons ook, die ram moet groot testes hê, en dit alles gaan oor, daai ram moet voldoende spermselle produseer om suksesvol deur 'n paarseisoen te kan gaan. Nou, om al hierdie teikens te bereik, moet ons ten minste 2 maande voor die paarseisoen al begin om ons ramme goeie voeding te gee. As ons kom by die jong ooitjies, wil ons ook 'n hoë lampersentasie hê. Daar's 'n denkwyse by party teelers wat sê, nee, ons kan maar die jong ooitjies eers laat oorslaan die eerste jaar, kom ons sit hulle maar volgende jaar by die ram. Goed, en hierdie jaar is baie droog, so hierdie jaar is dit dalk 'n goeie argument, maar in die algemeen, ons praat van die ideaal, moet ons ooitjies goeie voeding gee, dat hulle eers, wanneer hulle 18 maande oud is, kan gepaar word. Wat ook belangrik is, die ooitjies moet 6 maande voordat hulle gepaar word. Ons paar hulle ons nou gewoonlik op 18 maande, hierso Maart, April, so die vorige jaar, wanneer hulle 'n jaar oud is, Augustus, September, daai tyd moet die ooitjies glad nie gewig verloor nie. Die ideaal is eintlik, hulle moet deur die hele, van dat hulle gespeen word, tot dat hulle gepaar word, glad nie gewig verloor nie. Maar veral daai tyd, want dis die tyd wat die eiselle gevorm word, wat in paartyd bevrug moet word. So, ons wil hê, sy moet daai tyd alreeds in 'n opwaartse fase wees. En dan ook by jong ooie, wat verskriklik belangrik is, jong ooitjies, hoe beter hulle uitgroei, hoe beter gaan hulle reproduksie en produksie oor hulle hele leeftyd wees. Nie net vir daai volgende jaar nie, maar oor hulle hele leeftyd. Nou, om dit te bereik, het die navorsing gewys dat vir elke 1 kilogram wat 'n ooi swaarder is, styg haar lampersentasie met 1,5 tot 2,5%. Nou goed, julle kan vir my sê, maar dis nie baie nie, 1,5 na 2,5% is maar min. Maar onthou, 'n ooi bly 6 na 8 jaar in jou kudde. En ons het daarom 'n hele klompie ooie in ons kuddes. So, as jy die hele groot som gaan maak, dan maak dit finansiëel 'n groot verskil. Nou ons sê, 'n ooitjie moet minstens 80% van haar volwasse gewig weeg, wanneer sy gepaar word. Die ideaal is 85 na 90%. Ek weet, dit klink dalk vergesog, maar dit is die ideaal. Ja, Bruiten verwys nou na Grootfontein se bokke. Ons mikpunt op Grootfontein is elke jaar om daarby uit te kom, en ek kan vir julle vandag die versekering gee, dit werk. Ek is 'n leerling van Dr. Jasper Coetzee, dis een van die goed wat hy my geleer het, wat ek in my lewe nooit sal vergeet nie, en ek kan vir julle sê, 99% van die goed wat hy my geleer het was reg, en hierdie is definitief een van hulle. Daar is ons net 'n voorbeeld, as julle ooie gemiddeld 40 kg weeg, ek praat nou van Angora ooie, kudde ooie, en ons sê, daai ooi moet 90% van haar liggaamsmassa van die volwasse ooie wees, dan wil ons hê, daai jong ooie moet ten minste 36 kg weeg met die eerste paring, wanneer hulle 18 maande oud is. Goed, dan kom ons by ons volwasse ooie. Ons sê ooie wat met paring in massa toeneem, is geneig om tweelinge te produseer, as die wat massa handhaaf of verloor.
Nou, julle sal sien, soos ons nou aangaan hierso met ons teelooie, die belangrike ding by die teelooie is, as daai teelooie in enige stadium gewig verloor, gaan hulle nie ram vat nie, of hulle gaan minder lammers of bokkies produseer. So, dit is die belangrike ding daar. Die volgende punt, elke dier het 'n genetiese potensiaal waar volgens hulle produseer. Elke ooi se genetiese potensiaal kan bepaal hoeveel lammers of bokkies hy gaan hê. Maar bestuur en voeding speel ook 'n groot rol. En voeding kan tot 70% daarvan bydra. Nou 70% is die oorgrote meerderheid. So dit is ook hoekom ons soveel klem lê op die voeding. Daar by die volwasse ooi het ek net weer daai gedeelte ingesit om te probeer beklemtoon dat dit belangrik is, die ooi moet in gewig toeneem om 'n hoër lampersentasie te kry. Goed, die voeding gedurende vroeë dragtigheid, die ooi is nou alreeds dragtig, en daarso wil ons ook hê, die ooi moet ten minste hulle gewig kan handhaaf, en ons wil alles in ons vermoë doen, dat daai embryo wat nou reeds gevorm word, daai embryo is in die baarmoeder, in die vroeë dragtigheid met daai embryo in die baarmoeder vasgeheg word, so ons wil nou op geen stadium die ooi aan spanning onderwerp nie, het sy dit voedingsspanning is, of enige stresvolle aktiwiteite, soos dosering en skeer of dip, een van daai goed. Dan gedurende middragtigheid, nou middragtigheid is daai periode maand 2 en maand 3 van dragtigheid, en dit is die stadium wat die ooi se placenta ontwikkel. Nou die placenta, ons kan in leuke taal sê, dit is daai sak waarin die bokkies of die lammers gaan ontwikkel. Nou, wat hier belangrik is dat daai sak moet so groot as moontlik ontwikkel, want ons wil hê die bokkies of die lammers moet groot wees, 'n groot geboortemassa hê of 'n goeie geboortemassa hê. Daar kan nie 'n groot bokkie in 'n klein placenta ontwikkel nie. So, ons wil hê in hierdie stadium moet die oeye alreeds 50 tot 100 gram per dag optel. Dan kom ons by laatdragtigheid. Nou, laatdragtigheid is die stadium, daai laaste 6 na 8 weke van dragtigheid, en in hierdie stadium groei die fetus 72%. So, dit is die oorgrote groei van die fetus vind in hierdie laaste 6 weke plaas, en daarom is die voeding baie belangrik. Nou, dit is nie net vir die ontwikkeling of die groei van die fetus nie, dit is ook vir die eierontwikkeling van die ooi. Ons wil hê, die dag wanneer die ooi lam, moet die ooi lekker groot eiers hê met baie melk, want dit stimuleer hulle biesproduksie en die melkproduksie. En julle ken die voordele van bies. Bies is baie hoog in voedingsstowwe, daai voedingsstowwe wat die lammers nodig het, daai eerste paar uur na hy gebore is. En ook die teenliggaampies wat die ooi oordra aan die lam. Wat ook hiermee saamgaan, is die moedereienskappe van die ooi. Hoe beter 'n ooi gevoer is, hoe liewer sal sy vir haar lammetjie wees. Hoe meer moeite sal sy doen om haar lammetjie te help om te drink. Ek moes nou die dag eintlik 'n foto geneem het, ek sien 'n ooi, wat die ooi staan so skuins en sy tel eintlik haar een been so op, laat die bokkie kan drink. Nou, dit is regtig 'n goeie ma. Nou, dit is hierdie tipe van goed, as ons diere nie goeie voeding kry nie, dan doen die oeye nie dit nie. Voeding gedurende laktasie, dit is daai tyd wat die bokkies drink aan die oeye. Nou, uit die aard van die saak sal die oeye gewig verloor in daai tyd, want hulle produseer baie melk. Die melk is hoog in voedingsstowwe, maar ons wil hê, jy moet dit probeer beperk, dat dit nie meer as 10% van die ooi se massa is nie. As dit meer is, dan kan die ooi se lampersentasie in die daaropvolgende seisoen tot 25% laer wees. Dieselfde beginsel geld hierso van die eiselle wat gevorm word 6 maande voordat die oeye lam, of voordat die oeye gepaar word. Dan net 'n opsomming van wat gebeur as ons nie die oeye ordentlik voer nie.
voor en tydens paring, ons gaan kry dat die besetting en die ovulasietempo gaan afneem, indien die oeye kort voor die prikkelperiode of tydens die paring massa kon verloor en dit gee 'n swak besetting en 'n lae lampersentasie. Gedurende vroeë dragtigheid, daai eerste maand, daai embrio sterf af, hy kry nie kans om met die baarmoeder vas te heg nie, so daai embrio gaan verlore. Gedurende middragtigheid kan dieselfde gebeur, of wat ook gebeur, wat ek gesê het van die placenta wat ontwikkel 'n klein placenta, en ons kan nie groot lammers in 'n klein placenta kry nie. Dan in laagdragtigheid is eintlik die slegste deel van stadium vir ondervoeding. Ons kan domsiek kry, as die ondervoeding baie erg is, kan dit aborsies veroorsaak, swak eierontwikkeling en lae biesproduksie. Nou daai deel van swak eierontwikkeling, mense het my al gebel en gesê, "Jis, die oeye het nou gelam en my oeye se eiers is net so groot soos tennisballetjies. Wat kan ek hulle nou voer dat hulle kan lekker baie melk kry?" Nou, dit is te laat. Jy moet daai oeye voorlaat hulle lam, moet jy hulle goed kos gee, wanneer hulle lam, laat hulle lekker groot eiers het, en dan maak dit net soveel makliker. Gedurende lamtyd, swak bokkies met geboorteprobleme, meer doodgebore bokkies, min, geen of taai bies, dan 'n hoë persentasie van oeye wat net hulle bokkies weggooi. Dit is 'n geval van die ooi sien, daar is nie genoeg kos hier vir myself nie, hoe gaan ek nog na 'n bokkie kan kyk? En dan besluit die ooi, nee wat, ek stap maar aan en sy kyk nie eers terug nie. Gedurende laktasie kry ons oeye wat min melk produseer, bokkies groei swak, ons kry daai hoë persentasie boepens bokkies, en dan daai oordrag effek na die volgende lampersentasie toe, volgende lamseisoen toe, waar jy ook 'n swak lampersentasie gaan kry. Nou as ons gaan kyk, wat is die voedingsbehoeftes van bokke? In die ekstensiewe bokboerdery moet daar gekyk word na die volgende faktore. Eerstens die seisonale produksievermoë van die veld. En dan praat ons van die hoeveelheid veld wat geproduseer word, met ander woorde die kwantiteit en die kwaliteit. So dit moet in ag geneem word, en dan hoe staan dit in verhouding met die voedingsbehoeftes van die bokke? Wat het die bokke nodig? Nou daar is ons 'n grafiek wat die ding vir ons 'n bietjie verduidelik. Die stippellyn is die produksievermoë van die veld, en daai soliede lyn is die behoeftes van die oeye. Nou, en aan die onderkant is die maande, en hier teen die kant is die produksievermoë van die veld. Nou, as ons kyk, daai eerste paar maande is die produksievermoë van die veld, hier in die somer, ons kry gewoonlik nou somerreën, so gewoonlik is die veld goed, en dan is die produksievermoë van die veld beter as die behoeftes van die oeye, alles gaan goed, die oeye vat baie goed ram, maar dan kan julle sien daar, by Mei rond, daar so, ry die dinge bietjie om, dan raak die behoeftes van die oeye hoër as die produksievermoë van die veld. Hier na die winter toe raak die veld al hoe droër. En dit is dan waar ons begin probleme kry, en dan moet ons begin om aanvulling te gee. Nou, as ons kyk na die voedingsbehoeftes van die bokke, mens kry 2 tipes voedingsbehoeftes. Die eerste is net voedingsbehoeftes vir onderhoud. Nou die voedingsbehoeftes vir onderhoud is basies net om die bok aan die lewe te hou, om sy normale liggaamsfunksies aan die gang te hou. En dan die tweede een is daardie voedingsbehoeftes en ook dan die voedingsbehoeftes vir produksie. Ons wil hê die bok moet produseer, groei, massa toeneem, reproduseer. So dit is boonbehalwe sy onderhoudsbehoeftes. So ons kry, as gevolg daarvan kry ons 2 tipes rantsoene, 'n onderhoudsrantsoen en 'n produksierantsoen. Die onderhoudsrantsoen sê ons, dit is basies die rantsoen waarvan die samestelling so is, om net die instandhouding van die lewensnoodsaaklike funksies te ondersteun. Die dier bly gesond, hy neem nie in gewig toe of af nie. Maar die produksierantsoen is eintlik die belangrike een.
want dit is die voer boonbehalwe dit wat ons wil hê, die dier moet kan groei, kan bokhaar of wol of lammers kan produseer. Nou, die slim mense het vir ons hierdie tabelle opgestel, waar mens kan opkyk presies hoeveel moet jy die diere voer. Hier is 'n hele klomp van die tabelle waar jy presies kan gaan kyk hoeveel om te voer. Nou, om by die mikpunte uit te kom, moet ons vir die diere aanvullende voeding gee. Nou, hierdie aanvullende voeding, dit is net vir daai periode wat ek op die grafiek vir julle gewys het, wat die voedingsbehoeftes van die diere is meer as die produksievermoë van die veld. Nou, as ons aanvullende voeding moet gee, dan ontstaan daar 'n klomp vrae. Die eerste vraag is, wanneer moet ek dit gee? Vir watter bokke moet ek dit gee? Watter tipe voer moet ek gee? Hoeveel moet ek gee? En is dit winsgewend? Nou, die belangrikste vraag hierso is die een wat gaan oor die winsgewendheid. Is dit die moeite werd om dit te doen? Nou, dit is die moeite werd om die ovulasietempo van die oeye tydens paring te verhoog, veral as die liggaamsmassa laer is as die vereiste massa. Ons gee vir die oeye prikkelvoeding 2 tot 3 weke voor paartyd en ons hou aan daarmee vir 3 tot 4 weke in die paarperiode. Onthou wat ek gesê het, die oeye moenie gewig op enige stadium verloor nie. En dan, in die geval van die ramme, 2 maande voor paartyd. En dan ook om te verseker dat die oeye in 'n goeie kondisie is tydens laatdragtigheid en laktasie, ons het daaroor gepraat, om te verseker dat die vervangingsootjies goed uitgroei. Ons het gesê hoe belangrik is dit, en dan ook tydens die droë seisoen. Dan die tipe en die hoeveelheid aanvullende voeding wat ons moet gee. Dit hang ook af van die kwaliteit en die kwantiteit. Nou, in die grasveldstreke, wanneer die gras groen is die voedingswaarde van die gras baie goed, maar as dit begin droog raak, dan kry ons 'n proteïentekort. Nou net so in ons Karoo bossieveld ook. As die veld groen is, alles reg, maar wanneer hy begin droog raak, dan kry ons weer 'n energietekort. So dit is wat ons dan moet aanvul. Die ouderdom en die gewig van die bokke is 'n bepalende faktor vir die aanvullende voeding. Die fisiologiese stadium, is die oeye droog, is hulle dragtig of is hulle lakterend? Dan, as hulle dragtig is, met hoeveel fetusse is hulle dragtig? 'n Ooi wat dragtig is met 'n tweeling, se behoeftes is weer hoër as 'n ooi met 'n eenling. En dan ook die koste en die beskikbaarheid van hierdie verskillende aanvullings moet definitief ook in ag geneem word. Nou as ons na 'n paar algemene riglyne kyk, hoë innames van grane, mielies en ander klein grane, haver en gars, kan suurpens veroorsaak. So wanneer jy dit vir diere voer, wees baie versigtig. Gee vir hulle 'n buffer by, iets soos gebluste kalk, en voer eers klein hoeveelhede, maak dit geleidelik meer, en dan moet daar ook refoer beskikbaar wees. Dit keer ook laat hulle nie diarree kry nie. Hierdie energieryke graan moet ook verkieslik nie die enigste voer wees wat jy voer nie. As dit die enigste voer is, dan kry jy dat die diere se rumen baie suur raak. Die diere kom op 'n stadium wat hulle rumen so suur is, hulle wil nie eers meer gaan wy nie, hulle lê net daar by die voerbakke, en ons moet dit probeer vermy. Dan op grasveld het ons gesê, dit is belangrik om proteïene aan te vul. Ons sê ook die beste resultate word verkry met grane wat saam met proteïenbronne as deel van 'n gebalanseerde lek gevoer word. En sjokoladegraan is 'n opsie. Nou die sjokoladegraan, julle ken dit dalk as iets soos chocolate mielies. Nou ek het nou vroeër verwys na Dr. Jasper Coetzee. Hy was 'n man hy was nie baie erg oor die chocolate mielies gewees nie. Maar die rede daarvoor was die vorige punt wat ek daar genoem het. Die sjokoladegraan is baie hoog in energie, maar daar is te min proteïene. En die belangrike ding is, daar moet 'n balans wees tussen proteïene en energie. Baie keer gebruik mense ureum om hierdie proteïen tekort aan te vul. Ureum is ook 'n ding wat baie gevaarlik is, so ons moet baie versigtig wees wanneer ons ureum byvoer. Skape en bokke maksimum 15 gram per dag,
en beeste maksimum 100 gram 'n dag. En maak seker dat die bokke nie southonger is nie, of jou diere in die algemeen, meng dit deeglik en beskerm dit teen reën. Irium se groot gevaar is wanneer hy nat reën. As hy nat reën, los hy op in die water, die diere kom, hulle drink van daai water en dan neem hulle te veel in en hulle raak vergiftig. So maak seker dat jou lek wat irium in het nie nat reën nie, of as daar 'n kans is, boor gaatjies in jou voerbakke onder, laat die water kan uitloop, laat hy nooit staan in die bak nie. Nou, ek gaan ook 'n bietjie raak aan, Dr. Louis het nou al baie oor die droogtevoeding gepraat. Ek gaan ook net 'n bietjie verwys daarna. In die algemeen kan ons sê, dat droogtes is een van die mees beperkende omgewingsfaktore waarmee 'n kleinveeboerdery te kampe het. Nou, dit is regtig so, om dit in eenvoudige taal te stel, 'n droogte trek regtig jou handbreek op. Ek dink, julle boere sal weet, hierdie paar jaar wat ons nou deurgekom het, was nie maklik gewees nie. Nou, ons moet onderskei tussen seisoendroogtes en periodieke droogtes. Nou, die seisoensdroogtes is daai droogte wat, ek wil amper sê, wat ons elke jaar kry. Hier elke jaar, Augustus droog die veld mos maar af. En September, as ons die vroeë lentereën kry nie, dan is die veld afgedroog. So dis 'n seisoensdroogte, maar hierdie wat ons nou op die oomblik beleef is 'n periodieke droogte. En hy, dis 'n billetjie, daar kos dit bietjie beplanning. Nou die verliese as gevolg van die seisoensdroogtes is net, jou produkte is bietjie minder, die kwaliteit is dalk nie so goed nie. Maar met hierdie langdurige of periodieke droogtes kry ons dat jy kom op 'n stadium wat jy later geen produksie meer het nie, en dit raak 'n probleem. Nou, net soos met die aanvullende voeding, is daar ook weer 'n klomp vrae wat ontstaan. Nou, die eerste is, wanneer moet jy begin voer? Nou, ja, ons eerste reaksie is, stel so lank as moontlik uit om voor jy begin voer. Die teenoorgestelde is eintlik die regte ding om te doen. Moenie te lank wag voor jy begin voer nie. So, ja, as die veld begin afdroog, begin maar voer. Moenie laat die droogte jou vang nie. Die volgende, dit is ook belangrik om te begin voer voordat die bokke te swak raak en voordat hulle spysverteringsprosesse as gevolg van verhongering versteur word. Die bokke kom op 'n stadium wat hulle so swak geraak het. My broer sê altyd, hulle kry wind in hulle pype. Nou, as 'n dier eers wind in sy pype gekry het, dan kos dit regtig voer om hom weer reg te kry. So moenie laat jou diere op daai stadium kom nie. So die goue reël is, begin betyds voer. En as jy nie seker is, wanneer is nou betyds nie, dan weeg jy jou bokke, en as hulle 15% van hulle normale massa verloor het, dan moet jy weet, jy moet nou begin voer. Goed, watter bokke moet jy voer? Die diere wat vir jou die belangrikste is, en wat die sensitiefste is vir die droogte, moet jy eers voer. Soos jou dragtige ooe of ooe wat reeds gelam het. En dan sê ons daar, so as daai ooe ondergevoer word, dan gebeur al daai goed wat ons net ook al na verwys het. Die jong ooe, dis net so belangrik om hulle te voer. Ons het net nou verwys, wat is ons teikengewig? 'n ander ding wat ek nou al gehoor het wat boere sê is, ek gaan maar my jong ooetjies verkoop, en dan as die droogte verby is, as dit gereën het, dan koop ek weer vir my jong ooe in. Nou, in die Karoo werk het gewoonlik so, as een ou reën kry ons omtrent almal reën. En as almal reën gekry het, dan soek almal vee, en die vee se pryse gaan op. So dan is dit nie so maklik hê. So kyk maar na jou eie jong ooe en voer jou eie ooe. Die volwasse droë ooe, hulle gaan later afkom in die rangorde, want hulle herstel vinniger na droogte. En dan, daai punt D is baie belangrik. Verkoop ou en minderwaardige bokke so gou as moontlik. Enige surplus diere wat jy op jou plaas het, moet jy regtig van ontslae raak. Waar om hulle te voer?
die presiese plek van waar is nie so belangrik as om seker te maak dat daar genoeg vreedspasie is vir al die diere en skei jou diere. In enige trop is daar sterker diere en swakker diere. Hou die swakker diere apart, voer hulle een kant en voer die sterker diere ook een kant. En dan net nog 'n wenk daarso, wanneer dit regtig droog geraak het en daar is nie meer kos in die veld nie, dan is dit beter voer maar die diere in klein kampies daar rondom die huis, want dan spaar jy daai diesel wat jy moet uitry om hulle te gaan voer, jy spaar op jou arbeidskoste, so dan is dit beter om hulle maar sommer daar rondom die huis te voer. Wat om hulle te voer? Ja, dis net so 'n moeilike vraag om 'n antwoord voor te gee. Die diere het 'n proteïen en 'n energietekort, want daar is nou basies niks in die veld nie. So wat hierso belangrik is, eerstens moet jy kyk wat is beskikbaar, wat kan jy bekostig, en dan wat is die voedingswaarde van daai voer wat jy kan bekostig. Baie keer dan dink 'n ou hy kan sommer 'n klomp losering kry en hy vat die losering, maar hy kon pille gekoop het wat 'n gebalanseerde rantsoen is vir 'n paar rand meer en dan het hy 'n gebalanseerde voer. So kyk baie mooi hoe jy jou geld spandeer. Die hoeveelheid om my bokke te voer, dit gaan afhang van die tipe bokke en die kondisie van die bokke. Daar's proewe met merinos gedoen wat gesê het hulle 2.3 kg mielies, 2.8 kg haver of 4,4 kg losering per week nodig om te oorleef. Nou, dit is baie min. As jy dit gaan koop, is dit baie, maar dis net om vir julle 'n idee te gee. Hoe dikwels om die bokke te voer, dit gaan ook afhang van watter tipe diere dit is. As dit dragtige diere is, of diere met bokkies is, dan moet jy hulle verkieslik maar elke dag voer. Droë diere kan jy minder voer, miskien 2 of 3 keer 'n week, of dalk elke tweede dag. As daar nog bietjie kos in die veld is, en jy kan hulle in die veld voer hulle elke tweede dag, en voer hulle in die namiddag. Dat in die oggend as daai diere opstaan, dan moet hulle nie weet, kry ons nou kos vandag, of kry ons nou nie kos vandag nie. Dan moet hulle dink, nee, okay, kom ons gaan kap maar 'n bietjie hout, ons kyk of daar nog ietsie in die veld is. En dan, as jy hulle dan in die middag voer, dan is dit eintlik vir hulle 'n bonus. Wanneer om op te hou voer? Ja, as jy die rooi water so loop, soos op daai foto, dan dink ons, yes, ek is bly, ek kan nou ophou. Maar mens moet maar versigtig wees om te gou op te hou. Ons kan nie te gou ophou nie. As jy te gou ophou, kan dit nadelig vir die bokke wees en vir die veld. Onthou, die nuwe plantjies kom nou op, die diere wy daai nuwe plantjies af. Nou daai jong groen weiding het baie proteïen, minerale en water, maar hulle het ook 'n energietekort. En dit kan ook lei dat die diere skraal raak op daai opslag of daai groen weiding wat daar so opkom. Nou, 'n paar voorsorgmaatreëls in die algemeen vir die droogte. Benut jou weiveld oordeelkundig. Nou, ek gaan nie veel verder daaroor sê nie. Dr. Louis het dit bespreek. Bou voerreserwes op. Dit is net so belangrik. Dr. Louis het daarna ook verwys. Dan benut droogtevoer gewasse. Ek noem daar heel onder voolend, Ouman Soutbosse, garingbome en Turksvye. Wie van julle ken voolend? Daai groen plante wat so in die doringbome groei. Nou daar by my op die plaas, daar is baie van hulle. En dit is baie goeie kos. Ek sal dit nou regtig vir julle aanbeveel. Ek het uitgevind, die proteïenwaarde van daai voolend is tussen 16 en 23%. Dit is baie naby aan dieselfde as losering. Nou, vir my bokke daar op die plaas, het ek nou 'n man gehuur, sy werk is ek het 2 troppe ooe met bokkies, in die oggend vat hy die 1 trop, en 'n saag, en 'n byl, en hy stap met hulle, en hy kap vir hulle voolend, so end in die doringbome af, dan middagete kom eet hy, en na middag vat hy die ander trop ooe, en hy stap aan die kant toe met hulle. En dan in die middag as daai ooe terugkom, is hulle lekker dik geëet. So,
daar is definitief waarde in hierdie droogtevoergewasse. Dit het my hierdie jaar baie geld gespaar. Water, genoeg skoon water is belangrik, bestryding van parasiete. Die diere moet klaar veg teen die droogte, hulle kan nie nog veg teen parasiete ook nie, so hou hulle skoon van parasiete. En dan, ons het oor die voer gepraat. Die kernboodskap van die droogtevoeding is eerstens, raak ontslae van enige oortollige diere, oorslaan ooe, uitskotbokke, as jy dalk 'n pater sit, dis nou die tyd om af van hulle ontslae te raak, en lê klem op jou ooe wat vir jou kan lam, wat weer kan bokkies groot maak, wat jy kan geld uitmaak. En dan, as jy daai surplus diere verkoop het, dan gaan koop jy nie vir jou 'n Hilux nie. Dit bring jou by punt 2. Dan moet jy poog om aan die behoeftes van daai ooe wat die bokkies moet groot maak of wat dragtig is, om aan hulle behoeftes te voorsien. Jy gaan koop kos vir daai groep diere. En dan wil ek afsluit, sorg vir jou bokke en hulle sal vir jou sorg. Baie dankie. Ja, ek wil nou, Hans, as jy net daar by die mikrofoon sommer kan bly, is daar enige vrae uit die gehoor uit daar, dis 'n vraag daar agter Claudine. Was it nog? We've also have a few questions from some of our online viewers, but we'll attend to them just now. So ons gee eers hy meneer daar. Goeiemôre. Ek wil net vra asseblief, hierdie goeie punte wat meneer hier gespreek het, ons het hier op, wat in swart kry nie. Ek wil so as 'n man naby, sit kan weer naslag weer doen. Asseblief. As dit moontlik is. Dis reg, dis geen probleem nie. Bruiten, kan ek dit in jou hande los? Ja, 100%. Ek sal sorg dat dit by Bianca uitkom en sy kan dan dit vir julle uitdruk en julle kan dit dalk by haar afhaal. Dit sal ook aanlyn beskikbaar wees. Julle kan ook vanaand selfs na die tyd gaan kyk na dit wat vandag hier opgeneem is. So dit is alles reg, meneer. Is daar nog enige vrae oor voeding of oor droogtes aan Dr. Louis? Any questions? Daar's nog 'n vraag. Vraag. Ek moes hom al reeds gevra het, maar ek het nou laat hy verbygaan. Ek wil net hoor, maak my 'n bietjie de mekaar. Eerste spreker het gesê dat ons moet oor droogte praat wanneer dit reën. Nou dit maak my 'n bietjie de mekaar. Kyk dit reën nou. Dink jy nie nog aan die droogte nog weer? Jy's bly. Duidelik my net 'n bietjie dit wanneer maak my 'n bietjie de mekaar as u kans kry. Ja, nee, ek dink kan ek sommer verwys daarso na die tweede puntjie, bou voerreserwes op. Dr. Louis, ek dink, help my reg as ek verkeerd is, maar dit is wat ons bedoel. Wanneer dit reën, dan is die kans, dan is die geleentheid om die voerreserwes op te bou. So as jy enigstens 'n lyntjie op jou plaas het, of jy dalk 'n paar rand in die bank, dan bou jy vir jou reserwes op vir die dag wanneer dit gereën het. Vir die droogte, en dan het jy daarom so 'n bietjie van 'n benefit as die droogte jou slaan. Dr. Louis kan sommer daar antwoord. The next question I have is, turning back to the first speaker, comes from Nkosinati Nam. He's got two questions. The one is there a working model that one can draw from that has worked in encouraging communal farmers to work together in taking care of veld? So how can communal farmers work together to take care of the veld? And then maybe you want to answer that question first. Nkosinati, thank you for your question. Yes, of course. I've been involved for 7 years in the communal areas of the Eastern Cape. And there's two excellent models in the Eastern Cape. Listening to your name, I assume that you also are from the Eastern Cape. There's a community in the Kokstad area that is known as Utlanong, and they have an excellent model where the whole community pooled their livestock, and they farm their livestock in one big flock, and they move it from area to area within the ground that is allocated to them.
There's also very close to Whittlesea is there a community called Nkwela, and they started a few years ago. It took them a long time to negotiate this in the community, but what they did, they also pulled all of their animals into one big flock. And they've got about 2,500 hectares available that they can graze. And they made, say 8 blocks, grazing blocks on their land. And now they use shepherds to keep the whole flock of the community for a whole month in that specific block. And then they move to the next block and so on. So after 8 months, they threw the whole 2,500 hectares, and then they go back to block 1. And at the end of the year, they start at block 5 the next year. And so they rotate their animals, and it's working wonderfully well. I've been there several times, and it's unbelievable the grasses that's returning to that area. But it took them about 18 months to negotiate this, but it is working. They have initially they had one big problem, and that's the neighbors now suddenly saw, because there's no fences in those areas. The neighbors suddenly saw, but there's grazing available on the other neighbors' ground, and then they allowed the animals to go in there and graze. So you must make sure that your neighbors don't graze off the veld that you are resting. So yes. There was also a second question, I think. Yes, there's a second question also from Nkosinati. He asked, for a new farmer, what would be the best time to get into livestock farming, in terms of drought cycle? Easy in Nkosinati when it rains. In those wet cycles, try and start farming in a wet cycle. Ek wil net graag hier meneer se vraag antwoord. Hy sê hy's deurmekaar, want ek sê ons moet oor droogte in die goeie tyd praat. Meneer, het jy 'n bakkie? Wanneer verseker jy jou bakkie? Na jy hom gestamp het. Dis wat ek bedoel. As jy wil versekering uitneem teen die droogte, doen dit in die goeie jare. So bel my dan gesels ons as dit gereën het, want dis die manier om versekering uit te neem vir jou bakkie. Voor jy hom gestamp het. Na jy hom gestamp het, gaan niemand jou bakkie wil verseker teen daai stamp. Baie dankie, Dr. Louis. We've got another question there from the back. There, Claudine? Oh, there at the back. Oh, yeah. Or you can start with that gentleman there. That's fine. It's 100% reg. Okay, dankie. Ag man, ek is maar net Jan van ons maar voorstander met die bokhaardbedryf. Is 'n baie interessante gesprek hierdie sover. Ek dink dit roer ons boere op die grond hier. En ek wou al die eerste vraagie gehad het, meneer Pisani. Ek is baie opgewonde te hoor of ek sien hy is op die program, want ek is maar 'n vroeg man, vroeg soos en ek mis nie die 5:30 programme wat op RSC kom nie. En die week het ek ook sy stem gehoor. Ek het seker gemaak, ek stel daai radio dat ek vir hom kan hoor. Hy praat met die volk. En wanneer hy met die volk praat, dan is dit regtig roerend. Louis maak dit vroeg bekend, wie gaan praat, en dan hoor ek, hy gaan praat, en sê ek vir myself, ek moet hom hoor. Nou vandag het ek hom nou vies gesien, Louis Pisani, wat ons soms my so wakker hou. Ek hoop Lise Roberts luister vandag. Ja, menere, julle praat met boere wat sukkel. Julle praat met boere vandag, vir julle is dit nou maklik om te praat met ons, want hierdie ding is diep gewortel, die gesprekke is nou al diep gewortel in julle. So om van dorp tot dorp te gaan en hieroor te praat, dit raak nou vir julle 'n baie gemaklike gesprek. Maar julle praat vandag met boere wat boer in die sentraal Karoo. Baie dankie vir die raad. Nie een van die raad wat julle vandag gegee het, kan ons maar net ligtelik opneem, want dit is goeie en die beste raad wat julle kan sien. Maar as julle kom kyk na ons omstandighede waarin ons boer, dan sê ek vir julle, dit is 'n fyn lyn om dit so te doen. Nie een van ons boer op meer as 3 hektar grond.
weet nie of jy meer is as 3 hektar grondboer. Ons begin by 1,5, ons begin by 2 en ons eindig by 3. Nou kan julle self weet, as die droogte kom, met wat sit jy? Ek wil aanhaak vir landbank. Julle praat baie maklik van verminder die diere. Maar as jy vir landbank in jou agterkop het, hoe druk hulle vir jou oor hy paaiement, dan wil ek 'n boer sien wat in daai vlaktes boer, want toe ons begin om grond na 74 te soek, word ons uitgewerp na die uitgetrapte gronde toe. Die slegstes van die slegstes in Sentraal Karoo. So, en dit maak dit vir ons baie, baie moeilik. My vraag was aan meneer gewees, want hy praat van gronderosie. Hier is baie gronderosie probleme. En ons praat, maar as mense moet weet, ons kry die antwoord, manne, ons sal help, maar as jy nou geld. Daar is nie geld nie, ons kan nie help nie. Maar wat toe meneer Pisani praat, dink aan die panne wat ek het op my stukkie grond. Nou, as die reën kom, dan hardloop die water van die panne af. Nou, jy wil graag die panne verander na veld. Maar ongelukkig is dit so, dat die is help, maar die help kom nie deur na ons toe nie. Manne, ons ondersteun julle met brandstof. As jy trekker het, kan ons jou help met brandstof, dan kan ons jou help met saad. Dan kan jy hierdie panne omdraai na weiding vir jou bokke, na jou veld. Maar as daarmee kan 'n bietjie help kom, ons vir die bak kan staan elke dag. Meneer praat van die 60e jare. Ek was baie jong seun, toe my pa, toe die boet moet afgaan van sy plaas af, om 'n breinvoorman te kry, om voort te gaan met sy plaas, sodat hy kan gaan werk. Ek was 'n seun, wat saam met my pa daai boerdery begin het. Hy droogte wat meneer vandag van praat, ek ken dit. Want toe kom my pa in daai droogte in. En ek kan vir u sê, dit was een van die eerste nog wat ek in my lewe gesien het. Dooie bokke, dooie mofskape by die hope. En vandag boer ek op 'n stukkie grond wat ek moet herleef. Wanneer hy kom, dan kom hy, soos hy nou vir ons het. Ek het nog nooit in my lewe gehoor in die jare wat ek boer, of gesien dat ek 2 maande klein bokkies moet van sy moeder afhaal. Dat hy ooit kan oorleef, gee hom vir hy bokkies kos. Kom kyk waarvan ek vandag praat. Kom kyk, is maklik om hierdie goed te praat. Manne, julle kan hoor ek word emosioneel. Dit is wat swaar kry en hierdie droogte aan 'n mens doen. Jy word emosioneel oor jou diere. So, kom met die gedagtes, kom met die planne. Maar ons sê vandag vir julle, is nie maklik. So, ek sit met panne wat ek graag wil omdraai. Ek dink hierdie man is nie verkeerd, sit met erosie wat die jare mee sukkel van jaar kom. Sukkel met erosie, kom help. Ons het gistermiddag met minister Ywer gepraat. Sê hy, maar daar kan help wees. Daar moet help wees om te help met die erosie, sodat julle beter kan gaan. Ek boer op 3000. Ek dink as ek reg is, boer hierdie man op 2000 iets, wat klein is. So, ek het dit die Angoras. Maar ek kan nie die Angoras, dat gaan nie. Hoe gaan dit met die rol kry om landbank te betaal? Hy wil betaal wees. Hy bel vir my. Baie dankie. Baie dankie meneer. Ek dink dis baie goeie punte wat daai meneer maak. Ek stem 100% saam met feitelik alles wat hy gesê het. En ek dink die geleentheid is hier om ook soos vandag hierdie gesprekke los te maak. Laat ons sien waar die behoeftes is. So ons is hier om kundige raad te gee, maar laat ons ook kyk waar die behoeftes is, sodat ons daai behoeftes kan aanspreek. So Dr. Louis, ek dink ons het hom, ons kan na die tyd weer 'n bietjie gesels. Ek is net bang ons hardloop uit tyd uit. Maar ek gaan vir Dr. Louis 'n kans gee om net ietsie te sê op dit. Ek wil net een ding sê, en ek en Hans en die res van die sprekers hier, het vir u landboukundige antwoorde. Maar wat u aanraak is 'n politieke probleem. En ek sê nie dis 'n partypolitieke probleem nie, dis 'n politiese probleem. So ons het die antwoorde landboukundig, maar wat u vir ons sê is, dit is nie vir u 'n antwoord nie, want u het 'n ander probleem, en dit moet u nie voor ons deurkom nie, dit moet op daai vlak opgelos word.
Ja, Louis, baie dankie. Ek het net nog 'n laaste vraag vir Hans voordat ons aangaan na Beauty toe. Beauty, we're going to give you an opportunity just now. I know Beauty said that her presentation will not be that long and that's why we're stealing a little bit of her time. Hans, ons het 'n vraag hier wat iemand wil weet. Wat is die verskil tussen lek gee en voer gee, soos byvoorbeeld mielies? Want jy kry mense op amper sê op dieselfde area grond, 2 bierplase, en die een ou gee mielies, maar die een ou gee lek. Wat is die verskil in voedingswaarde eerstens, en wat is die beter alternatief vir mense? So ek weet, baie mense sal sê, maar lek is daar om aan te vul as jy nog genoeg veiding op jou plaas het, maar wat is die verskil tussen byvoorbeeld lek gee en mielies gee in 'n droogte tyd? Ja, Bruiden, soos jy dit verstaan, is dit heel reg. 'n lek is net 'n aanvulling. Dan dit is soos wat ek daar by grafiek vir julle gewys het. Wanneer daai voedingstekorte ontstaan, hierso wanneer die oeye moet lam en jy wil net jou oeye 'n bietjie met het sy dit 'n energietekort of 'n proteïentekort of dit kan dalk 'n mineraaltekort ook wees, 'n fosfaattekort, dan vul jy net daai tekorte aan met 'n lek. Nou die mense wat mielies gee, dit is gewoonlik as dit baie droog is en hulle diere net help om aan die lewe te bly of net hulle sien hulle diere se kondisie is nie so goed nie, so hulle wil net iets ekstra gee. Nou ek verwys weer na Dr. Jasper, ek het die wêreldse respek vir daai man. Nou hy het gesê die ding van die chocolate mielies gaan net oor energie. So onthou, as jy net mielies gee, vul jy net hulle energie aan. Waar 'n lek gebalanseerd is, hy kan 'n verskeidenheid van voedingsstowwe aanvul. Baie dankie Hans. While Beauty is coming up, I'm just gonna answer Ntabi Sehu, who asked, good morning, will the same presentation be presented next week? No, Ntabi, it will be a totally different presentation that will focus on small-scale urban farmers. And then she says, I don't have a problem with the Afrikaans, but can we transform the slides in English? Yes, we can do that for you. And then we will put that on the website as well. So thank you, Ntabi, for that. We will definitely do that. Okay, so our next speaker is Beauty Mohamwane. Beauty. Yeah, so Beauty is an empowerment and training officer who joined Mohair South Africa in August 2018, working under the Empowerment Trust. And I know that a lot of you have dealt with Beauty. They are doing brilliant work. They only started the Empowerment Trust a few years ago. So there's still a lot that I think can be done and will be done, but we look forward to listening to what they do and how we can work together, especially in the future, with the Mohair Empowerment Trust. Good morning and thank you, Brayton. I'm really grateful for this day today that I can saam met my mense praat. Beaufort West mense is my mense. But I must just say, I need to acknowledge hom Hans. Ek staan hier so vandag want ek het baie geleer van hom. You know how much I love Angora goat, and it's the passion that was developed during my studies at Grootfontein. And we are proud of Hans because today we are invited by Brayton, which Brayton is also your product. So ons weer sê, we are proudly Grooties. And I had our Dr. Louis du Pisani also mentioned Grootfontein. And I get some of the farmers here, I had spent like a week with them in Grootfontein, so hulle weet wat praat ons van. They know what we're talking about when we're talking Grootfontein. So ek gaan nou vandag praat van die Empowerment Trust van die Mohair industry in South Africa, and I'm firstly going to explain where do Empowerment Trust fit in the whole industry. I think it was a great an idea, opportunity that was developed by the whole industry. It's not Beauty's business. It's not an individual business. It's not a government business. It's an industry. It's a trust that was developed, established
back in 2010 by the mohair industry. So the Mohair Empowerment Trust reports straight direct to the trustees that are well represented by the whole industry. I report quarterly to the trustees that the chairman of South African Mohair Growers Association is my chairman, sit in that trust meeting, black farmer that sit in that trust. So I must say it is a well-established structure or trust that was established especially for ons mense that sit hier so vandag. And I am sure after this day I'm gonna have few calls and yeah. So it's all about to ensure the sustainable supply of mohair in South Africa. We all know that South Africa is the lead with the production of mohair globally. We produce in plus minus 60% of mohair in South Africa, and we are proud, and that is coming in the Karoo. So we, with Empowerment Trust, I continue to identify more commercial farmers. You must listen to this now. I'm not making you emerging farmers, but we identify you as an emerging farmer and take you to a commercial level. I'm going to explain how we do that. But the idea is to establish this young emerging or developing. We know we don't like the emerging word, but young upcoming farmers that are fully interested and sitting in the right potential areas of Angora goat. And we do that through the free interest loan through Empowerment Trust. And how do we do that? So I identify those emerging farmers, and we take that application to the trustees. As I mentioned, I report straight to the trustees. And the unfortunate part is that we're only assisting one farmer a year because we want to commercialize a farmer. We currently have in South Africa about 900, plus minus 900 commercial farmers, and looking at 60% that is in produced globally mohair in South Africa. So we want to sustain that. We want to increase the support or empower one emerging farmer a year, and we start to do that with a minimum goals of 200 and maximum amount or maximum 2,000 of goats. And you can imagine that needs a land. Unfortunately, it must be in a carrying capacity, a land. That is an unfortunate part. And we can only assist one farmer a year. The Empowerment Trust is currently doing well in uplifting and developing entrepreneurs. I started back 2 years back, coming from Grootfontein with that passion. I worked many years, 10 years with students, with emerging farmers, and now I got this opportunity to uplift and develop and empower the emerging farmers, and I must say I'm enjoying what I'm doing. And we, last year, got into collaboration with the Department of Agriculture, and I was requested if I can mentor or host the graduates, because we have young graduates that graduated and they're not working. So we also do that. We uplift the entrepreneurs, not only the farmers, but we have a value chain mohair in the industry. So we're currently hosting we started with 9, unfortunately 1 passed away during this COVID situation, and we also had 1 that relocated to another commodity, but we left with 7, and I am so proud of these 7 students. It's a 2 years contract, and we're not only looking after those students. We have calls that I receive, we have emails and online, because we're doing so great by uplifting and developing the interested individual. Unfortunately, it limits, because you cannot farm with Angora goat anyway. We're bit fortunate because we're sitting in the central Karoo that we can scan probeer. Maar it's not easy, as it's been mentioned from these 2 speakers. The drought is a challenge. But the whole idea of Empowerment Trust is to drive the South African mohair industry towards a bright future. And we can only do that by assisting through this free interest loan. So how it works is, as I mentioned, that we buy 200 goats minimum,
to 2,000. So we don't get involved in a project that is not going to get us to 2,000. I'm making an example. We might get at least 1.5, 1.6 goats. So we want to commercialize you, and it must be in a proper, suitable potential land for Angora goat. And as we know, we're sharing the Angora goats twice a year. So the farmer will start paying only after sharing. So identified emerging farmer will get into contract with Empowerment Trust and choose his own choice of a broker, but we work with the official brokers in Port Elizabeth, and we, as I mentioned, I fit in within the industry. So we have proper structure that if we identify you, we get the 25% of your total clip sold to the broker through your own choice broker, and that's how we get the 25% of the total clip. And I must say it is really an opportunity that the industry established to assist, even with government. I know we are given land, we are given, as my home at Nogepraat, you know, we're given a land, and it's not easy to do something with land. So on say, as an industry, we come with the goats. We cannot give you a land, but we can come with the goats, and but you have to take care of the goats so that they can, as Hans mentioned in his slides, that if you take care of the goats, they will take care of you. So with that 25%, that's how you pay back the free interest loan to the Empowerment Trust. And we're not only giving goats and then we run away. We onsboer some of my partners are sitting in this hall today. They may attest to that. We onsboer some. I have two groups. I have a group of Beaufort West Mense, and I have my own partners that we plan together. We give support throughout with the support from the whole industry. So we also have, we call it a team, a project management team that help go through, farm, we help, we give support throughout, because it's a 5 years contract. This project management team includes myself as an empowerment manager, and it also involves the partners that we assist, and it also involves the broker, field agent in that area, and it also involved the Department of Agriculture, Bianca and Tolelwa. So when we visit the partners or when we do these meetings, these project management meetings, we involve the industry, we involved the government. So because most of our farmers are sitting or are leasing government lands, so we work together to try and assist a farmer at the end of the day become a commercial Angora farmer, successful farmer. So I also continue to do training, which I love most. We do training, on-farm training. We organize with this year, we had all a challenge of a COVID. We couldn't have a week at Grootfontein, so I still go back to Grootfontein. During June holidays, we arrange a proper course for attending to animal health issues, Angora handling, mohair classing. So we continue to do the practical with our partners and non-partners, and any interest, young people that are interested to farm with Angora goats. So we continue to give that support. This is just giving a current project in South Africa. So the Empowerment Trust is currently running about 10 projects, and it's not an easy journey. As we mentioned, these are emerging farmers. They are still a struggle, but we really working very hard. I must say this year was just an amazing year that I'm so proud of Empowerment Trust partners. Some of our partners that they managed to pay more than what is expected, and with them paying back, we are able to assist other farmers. So it's really a good opportunity for our emerging farmers, for me, and having a good story to tell. As I'm standing here, I'm really proud to say, ons probeer baie. And it's not easy, especially I'm going to mention Tolplechte because we are in the Western Cape.
On set for, I don't know if it was on Wednesday, and they're sitting here today, and my oom het me gebel and said, Beauty, the goats, they're dying. Goats, they're dying, and it's so sad. And he sent me few pictures, and I couldn't take it. I get net gesê, yeah, but anyway, we really continue with that struggle of a drought, but our partners are doing very well. We're currently running about 5,000 plus minus goats, including most acapatas and ewes somewhere. We have as far as Matatiela, which we recently coming from that site. We had a challenge previous year, and we managed to take our vet, Dr. Makey Hobson, and we had a lovely 2 days after the challenge. We had a year back that we lost many plus minus 100 kids after the rain. So, but as I'm saying, we are emerging, we are developing, we're learning as we go, but there is a support from the industry. I must say, Makey came back smiling. The first visit when we were at Matatiela, it was a sad story, and I must say thanks to my lovely lady San Marie, she went with me and she said, Beauty, we have to bring Makey to this. So that shows a support from the whole industry. And today we're smiling, the goats are healthy, but it's small things that I'm gonna later mention, and Oman's mentioned, and you know, it's small basics that we need to stick to. If you're farming with Angora goat, you must take care of Angora goat to take care of you. So, but we appreciate the support we're getting from the whole industry. So we also have about five projects in Somerset East, which I see we've done so well in that area. Not only the Empowerment Trust partners, but the commercial. If you look at the price, I'm still gonna break later. I mean, we're all smiling at the moment, but Somerset East is doing well. It's the most district that we're producing good quality of mohair in that area, and there's few best prices in that area. So I have 5 projects, and one of our success story is right in Somerset East. The Funnies, we're still proud of them, and they're still continuing to do wonders. We are so proud of them. And what I didn't mention is we only assist 2 beneficiaries in one property. I must mention that. Not more than 2 in one property, in one farm. And we also have 1 farm in Irene, Grafrenet, and we have 1 recent one in Middelburg. We have a challenge of a drought there, but we're going on. And we also have a brand new project in Adelaide. We started this year, but due to COVID, we're still going on a little bit slow. But all in all, we're running about 5,000 goats. And I must just mention that we at least contributing. Remember, my first slide mentioned the objective of Empowerment Trust is to produce, is to maintain the sustainability of mohair in the industry. And with this project, we are able to contribute about more than 6,000 kgs in one season. And I am sure that going forward, we're really gonna grow as we go forward with making sure that we are increasing the production. Why do we have to farm with Angora goat? Water, please. Why Angora goat? It's a very special goat. So my theme fits for both. We're talking about partnerships. So my first previous slides was about partnership. I was just mentioning how can we partnership, but now I'm coming to explain why this Angora goat. It is a goat that is very special in carrying a golden fleece. I mean, if I start talking about Angora goat, I break a lot. And it's all the passion from Oman's. You saw all the pictures that were shown there. So it's all the hard work, but it's a beautiful, small type of a goat that it's very sensitive, vulnerable, but it needs care and love. And I love Angora goat so much. So it's also a market demand globally, not only in South Africa, but globally. And I can mention that on Tuesday, on the 29th of September, this week, we managed to sleep on set baie lekker geslaap.
As I'm saying, I have a group with Beaufort West Menster, and during the day, as the sale was going on, I sent a message to the group and they say, yes, we're doing well, and I can't wait to hear the results at the end. And ons het regtig baie goed gedoen met die bokhar, especially the winter kids in between 25 to 30 microns. The producers, they've done very well. And you cannot just get the 30, 25 microns. It's all the hard work. So, but we're saying there is a market demand with mohair, Angora goat. That's why we have to farm with Angora goat. It's highly profitable globally. As I'm saying on Tuesday, just making an example from Tuesday, I am sure we have producers that they managed to get per kg, they managed to get about 570 per kg. That's a lot of money. That is not a lot of, but that's a beautiful, that's a good payback. So that's who comes with the Angora bok boer. And we continue to have a regular income because we're sharing twice a year. So we're sharing every 6 months. And when we're sharing every 6 months, this goat, it's able, an adult goat can be able to give you at least about 3.5 kg a year. And I've mentioned already that some of our farmers, but that was winter kids price, managed to get 500 and something. So you can start calculating if it's about 250 average price for adults. I mean, how much are you getting if a goat is giving you 3.5 kg a year? So we're sharing twice, so it gives you a support of a cash flow, and we really, if you're taking care of the Angora goat, it will take care of you. And again, I didn't mention the market demand. It's a warm product. There's a lot of product that are made out of it. It's fashionable, it's warm, it's light, it's natural, it's stylish. And yeah, that's why, and that is it's a reason that it's in a market demand. And again, as an industry, we have a support structure that includes the Empowerment Trust. Empowerment Trust was established 10 years back only to make sure that we get our emerging farmers into the industry. That is a structure that I can mention. I will mention again, we have a South African Mohair Growers Association that is taking care of the producers. We have Mohair South Africa that is making sure that the marketing that I've just mentioned, we maintain the relationship with our buyers. We also have the Ram Breeders Association to make sure that we maintain the quality. So it's a beautiful industry. It's a small industry, as I mentioned, about 800, 900 commercial farmers, but it's well structured. There is a support. And as Empowerment Trust, it's the most important example that shows that we support our people to come into our industry. And Angora goat, it was mentioned. I'm not going to repeat what Hans has said, but we can simply in the Karoo. Karoo, it's dry, it's cold, but the Angoras, they survive in the Karoo, but you have to at least meet them halfway with your management, basics management, but it utilizes the field very well, grasses, bosses, shrubs, and trees. So it's a goat that you can farm with it and make success of it. I'm just going to mention the basics that most of the meeste van ons we're doing it every day, but stick to the basics if you're farming with Angora goat. Jy maak seker altyd that you have sheds. I mean, when we identify a project and we want to assist you, I have to take it to the trustees, but we have to go and assess that farm. And when we assess the farm, we're looking if there is a good infrastructure to be able to start farming with Angora goat. We just don't bring the goats if there is no shelters, sheds, sharing sheds, because you have to share in 6 months. Dipping tank, fencing, proper fencing, those are infrastructure that we look before we start empowering you. So I mentioned that we're sharing a goat twice a year.
And I mentioned they are sensitive, they are vulnerable. Immediately after sharing, you have to make sure that you shelter the goats, especially in this weather today. I am sure that on the brain, and I know they shared last week, the sharing was last week, so I am sure that the goats are somewhere in warm. But it's important to have sheds. In your camps, you have to have shelters, even if it's during sunny days, if it's trees, but goats need sheds and shelters. In all your camps, you have to have shelter. And the bokkies sell us bioslim. You train them, you teach them. As we mentioned many times, it was mentioned that you give extra feed. How you give extra feed, you give mealies and you train them. If you're giving mealies towards your shelters, the sheds, they easily go into the shelter when they have to. So you just have to train them, and they can easily get into the shelters if it's necessary to do so. Make sure that the goats have enough food and clean water at all the times, especially after sharing. During sharing, don't crawl the goats without few food. That was mentioned a lot today. I'm not going to talk a lot there. And shorn goats. Remember now that golden fleece is taken away, so the buccal skull, and now that the small type of a goat, if a weather like this come, they really, just in an hour, you will really regret. So we plan, we make sure that we don't expose our goats to this cold weather without making sure that they are sheltered or the sheds. And if it's this, you cannot be sharing or dipping goats in this weather. You keep your goats in camps with good natural cover, maintain fencing, as I said. We have a family that we have young goats, we have kapatas and kids and rams that sometimes we need to keep them separate in separate camps for part of our planning. So maintained fencing, it's very important. Check your weather to avoid to stress these animals. As I said, in an hour, even during the night, you can wake up and make sure, but we look at this weather. We like it that we can look the weather in advance, and you can make sure that when you're sleeping, the goats, they are also safe out there. I must just say the reliable staff also is important, because you want to have people that will love the goats as much as you love them. You don't just want to keep people in your farm that they don't love goats, because even how they handle it, it's important. I'm not going to talk about the responsible mohair standard that much, but the handling, the welfare of Angora goats, it's critical. So your people that are helping, your staff must also be like, they must really love what they do, and they must be reliable. And with a welfare of Angora goats, it increases a good quality of production and healthy farming. And at the end of the day, we all smile, as we did this Tuesday. I'm not sure if I covered. I've tried to make it short because it was an English presentation to Afrikaans mense. Mara, I am sure that you understand, and you can question. Thank you very much. Beauty, thank you very, very much. I really think that we're going to listen to Gawie van Heerden just now. With the mohair industry and the wool industry is something that we can take a lot further, especially in the central Karoo. Because mohair is something that can be produced much more than it is now. And the same with wool. En ek dink, om terug te kom na wat die vorige vraag wat hy gevra het, is ook dat, ek dink een van die geleenthede wat ons hier het, is om te sê, jy weet, hier is geleenthede, hier die Mohair Empowerment Trust, maar hulle kan dalk nie alles doen nie. Maar hier is dalk ander mense vandag wat hier luister en hoor maar as 'n behoefte en as 'n geleentheid vir wolproduksie, vir Angora bokproduksie. En miskien is daar mense daar buite wat nou ingeskakel is wat kan terugkom en sê, man, ons wil partner saam met die Mohair Trust. In plaas van dat hulle een mens dalk nou in Beaufort West al gehelp het, kan hulle dalk 3 of 4 mense help in Beaufort West. En ons moet ook daai pleidooi uitgooi na die Weskaapse Departement van Landbou toe ook, want ek dink om 'n partner te hê soos die Mohair Trust is goud werd. So Gawie, we have a question here, and I think maybe you can answer it while you are presenting. It comes from Gwen Foster. Want to know what are the position
regarding animal identification and traceability. Now, I know that's something that Konsortium is looking at. Gawie, ons het so 'n bietjie van jou tyd gesteel, maar jy is mos 'n goeie bemarker, so ons glo jy sal kan opmaak. Baie dankie. Ja, baie dankie Bruiten, dit is 'n groot voorreg om deel van hierdie dag te wees. Ek dink van my kant af wil ek ook aan Bruiten, Johan Elers en sy span sê, baie dankie vir wat julle vir landbou doen en om landbou cool te vat na die mense toe, dat die mense weet man, dit is nie, jy is nie agteraf as jy boer nie, jy is eintlik fantasties. Jy sit kos op die tafel. Ek dink in hierdie COVID tyd wat ons nou net deur is en wat ons nog steeds in is, ek dink het landbou gewys dat hoe belangrik dit is. Dis al industrie wat gegroei het die laaste jare in Suid-Afrika en sommer gegroei het. So kom ons gee vir landbou sommer 'n lekker hand. Julle weet, ek het vir Bruiten het vir my gebel en gesê, man, of ek 'n presentasie wil gee, of gaan ek sommer so uit die hand uit praat, en toe het hy my so half die vraag so gevra het, man, praat sommer uit die hand uit, moenie met 'n presentasie kom, so hier is ek, Bruiten. Julle weet, ons boere, ons hou daarvan om so by mekaar te kom, en ons hou vergaderings, en ons kry sprekers, en hulle sê, die Hollanders sê, we kwame te same, ons drink een glas, ons piepie een plas, en alles bly soos dit was. Ek wil net vir my vriend Hendrik Ackerman sê hallo, ek het vir hom gister beloof, ek sal vir hom hallo sê, hy kyk daar op Thomas Gat op sy plaas. Julle weet, ek dink, ons het by punt gekom in landbou, dat ons kan nie meer bekostig om te doen soos het altyd gedoen het nie. En soos ek sê, my invalshoek wat Bruiten my gevra het om te praat is om saam te werk. Ek dink ons van Konsortium kry dit reg, daar is baie uitdagings, het al baie foute gemaak, maar ek dink ons dit het tyd geraak het ons as landbouers begin afklim van ons kleit af. Hulle sê mens 'n boer is 'n my mentor het my gesê, 'n boer is 'n stront op 'n stuk grond. Hoe kleiner die grond, hoe groter die stront. En net 'n ligter noot. En ek dink baie keer omdat ons nie bereid is om saam te werk nie, en ons nie besig is om vir die saak te werk nie, mis ons ongelooflike geleenthede. Want een van ons grootste uitdagings in landbou is om 'n konstante supply te gee. Want die oomblik as jy konstante supply kan gee na die markplek toe, dan maak jy markte oop. En jy kan begin bou verhoudings in die markplek op. En ons mis aan mekaar daai punt. Want jy produseer die mooiste wol, die mooiste vleis, die mooiste mielies, die mooiste produk daar buitekant, en dan maak iemand anders kom sê vir jou wat hy daarvoor betaal. Omdat ons dink soos dink en omdat ons doen soos doen. So ek wil graag vir julle vandag 'n bietjie uitnooi en sê, man, kom ons gooi 'n bietjie die persepsies, en ons gooi die goeders wat wil ek amper sê, wat ons breek, om na die volgende level te gaan. Kom ons gooi dit by die deur uit. En kom ons kyk van, hoe kan ons kreatief omgaan. En ek het gedink, ek het verlede week met my neef gepraat, en ek het daai papier vir julle gegee, julle kan sommer so saam kyk, ek het ongelukkig nie genoeg gedruk nie. Hier is vir my 'n baie gepaste Liebig Law of Minimum. Die mense by die huis sal dit nou nie kan sien nie, maar ek weet nie of ek daar by die kamera net so vinnig kan wys, Bruiten, maar en dis hierdie is vir 'n mielieboerdery. Nou jy weet, ons is hier so as skaapboere, veeboere, Angora bokboere, en 'n besluit wat jy vir dag neem in jou boerdery, in jou skaapboerdery, is dalk iets wat eers na jou toe terugkom oor 4-5 jaar, reg of verkeerd. Hierdie spesifieke ou wat ek mee gepraat het, is 'n mielieboer. En 'n mielieboer, 'n mielieplant, 'n besproeiingsboer, het 150 dae van hy plant tot hy oes. En daai 150 dae kan, wat hy ook al reg of verkeerd doen, kan sy opbrengs van 8 tonne hektar verskil tot 18 tonne hektar. Nou mense, dis enorm. En ek dink julle almal ken vir Wade van Niekerk, ken julle vir Wade van Niekerk, ons wêreldkampioen, wêreldrekord 400 meter hekkies atleet, julle ken hom seker almal, maak ons almal baie trots. En soos hy is die persoon wat die vinnigste die 400 nog ooit gehardloop op die aardbol. Maar dink julle hy sou dit reg kry as jy vir 'n paar rugby tokste aantrek om die 400 te hardloop? Gaan hy dit reg kry? Hy gaan dit nie reg kry nie. So die beperkende faktor vir daai ou wat die beste is nog ooit op die aardbol, is omdat hy tokste aangetrek het.
En daar kan julle sien op daai plek, so in sy geval, met sy met sy absolute talent, is dan die plek waar die water uitloop, is omdat hy tokse aangehad het. En dis hoekom hy het nie gaan doen nie. En ek dink, ons in ons skaapboer in Bianca, ek sien nie nou Bianca, hier sit sy, Bianca, en dis amper iets wat jy eendag 'n werkswinkel met hierdie boere gaan maak, en sê man, wat is ons beperkende faktor in ons besigheid? Boer ek met die regte skaap? Samuel, sit ek die regte ramme tussen my oë in? Droogtes, Hans se voeding, verstaan jy, daai strategiese voeding, Louis du Pisani, daai, wanneer jy moet regmaak vir wat dit swaar gaan, is ons besig om te kyk waar gaan ons 'n bakkie koop. Dis plekke waar die water kan uitloop. En dit is iets wat ek vandag, die feit dat ons nie kan saamwerk dalk nie, kan dalk die beperkende faktor wees. En dit bring ons eintlik, ons vermoë om te kan produseer, bring dit eintlik af. En ek dink as jy net daai storie vandag saam uit en sê, man, wat in my boerdery, wat kan ek beter, wat is die faktore daar buitekant? En skryf op hy sportjies, wat is dit, wat beïnvloed? En dan sê jy, man, hoe kan ek elkeen? Ek het hierdie week het ek ons teelers bymekaar gehad in Beaufort West. As 'n teeler is wat nie saamwerk na die gedeelde doelstellings nie, dan gaan die water daar uitloop. Verstaan jy, ons kan nie beste wees. Ons kan nie beste skaap hê, maar as daar iemand is wat, wil ek amper sê, 'n negatiewe invloed het, dis waar die water gaan lek. En dis 'n ding wat ek graag vir julle boodskap wat ek saam wil luister en sê, man, kom ons maak die sport te hoor. Ons almal het ons beperkings, kapitaal, finansiering, my panne moet gewerk word. Dit is als goeders daai wat 'n beperkende faktor is. Finansiering, hulp, al daai goeders maak dat maak dat ons, wil ek amper sê, dat nie kan na die hoogtes toe gaan waar ons behoort te gaan nie. Ek dink net so in ons besigheid, Konsortium Merino, ek is die founder van Konsortium, die skaap wat ons steel, kom al van die laat 1920s, vroeg 1930s af, so ons steel hom al van 90 jaar. Die inspirasie wat ons gedoen het om hierdie groepering te vorm, het gekom van die skaap af. Ek dink julle almal weet, so 'n bietjie in die geskiedenis, dat ons het deur 'n wolboom tyd gekom in die 1950s, en huidiglik, wolpryse het die laaste jaar omtrent gehalveer, maar ons kry omtrent so 90 en 100 rand nou kilo in ons sak, huidiglik ons wolboer, julle wat wol skeer, en in die wolboom tyd het die ouens tot 1000 rand 'n kilo, in daai tyd in die 50s 'n kilo vir hulle wol gekry. En dit was fantasties, die wolboom was eintlik fantasties vir ons wêreld, want omtrent in hierdie distrik waar julle in boer, elke skeerskuur wat daar staan, elke huis wat daar staan, elke draad wat gespan is, elke windpomp wat daar staan, is gebou met wolboomgeld. So dit was baie goed vir die infrastruktuur van ons wêreld. En hulle sê altyd die Karoo waar ons boer is die best geontwikkelde woestyn op die aardbol. Nou ek wil sê die wolboom het 'n helse positiewe invloed ingehad op dat hy so ontwikkel is en dat ons vandag op bestaan kan maak in hierdie wêreld. Die probleem was met daai, wil ek amper sê, baie geld die mense gemaak het, was hulle toe die skaap in sy glorie geteel. Want toe was daar 'n persepsie, mense, hoe meer wol ons skeer, hoe meer geld maak ons. En hulle maak hom toe van die plooie, dat jy kon kinders bang maak met die skaap. Want die persepsie was, jy skeer hom op met die plooi en af met die plooi en op met die plooi en af met die plooi, en hoe kan jy vir die mense sê, hulle is verkeerd, want hulle maak geld. Daar was het, so ek sê, die skaap wat in die vroeg 30's begin teel het, die Noudees, het hulle toe glad gehou, deur die wolboom tyd. En ek sê altyd, een van die, ek dink, ek vergelyk hom altyd met Dr. Dani Kruiven, wat ek dink, meneer rugby all-time is in die wêreld. Phil van der Merwe, wil ek amper sê, vat vir my in die omgewing, Phil is so 'n paar jaar terug oorlede. En Phil het 50 jaar terug al gesê, hy kom agter hoe gladder 'n skaap is, hoe beter. Maak hom kaal by sy nek, maak hom kaal op sy kop, maak hom kaal onder sy pens, dan kry jy karkas en kapasiteit. En julle wat vanmiddag die skaapboere kan nou na julle troppe toe gaan. Jou vet skaap op die plaas, ten spyte van die droogte, is jou kaler skaap. En hy oomblik as jy na huis oor skaap toe gaan, dan gaan jy na 'n vrugbaarder skaap toe. Dit is 'n gegewe. En neem dit waar. En Phil het altyd vir my gesê, as daai skaap so kan lyk, hoe kan almal nie so lykie? En dan moet jy jouself sê, hoe gaan jy almal so kry? Dit is 'n crucial ding daai. So ons as boere moet begin leer waarneem. Kyk wie se skaap wat elke jaar lam. Kyk wie se skaap wat die tweelinge kraal toe bring. Wat ook hy tweeling kan sorg. So aanpasbaarheid, 'n aangepaste dier is ononderhandelbaar. En ek sê vir julle, baie van droogtes
en baie van byvoeding en baie van rampe en al die goeder of skaap wat dit is gevat as verkeerde skaap. Wat is met die boer? So dis crucial dat ons met die regte dier boer. En ek sien dit nog te veel dat ons met verkeerde diere boer. Soos ek hier voor julle staan, het ek die laaste 20 jaar meer as 3000 skaapboere besoek. Daar's nie ou wat al ooit meer skaapboere besoek as die ou wat hier voor julle staan nie. So ek moet seker redelik weet wat werk en wat nie werk nie. En iets wat soos op paal bo water staan, as ek by boere kom en ek kom besoek vir hulle en ek gee vir hulle demonstrasie en ek wys vir hulle hoe lyk die skaap wat werk of ek sit in die twee soorte skaap een kant toe, want een van die goeders wat die ouens as baie belangrik of wil amper sê met al die verskillende diere wat in Suid-Afrika geboer word, is rasstandaarde en rasse. Konsortium het reg gekry om te sê, man, het gaan nie oor rasse nie, het gaan nie oor rasstandaarde nie, het gaan oor geldstandaarde. En sy skaap wat ons betref op geldstandaarde reg is, maar as jy op rasstandaarde prul, dan steur ek my in rasstandaarde nie, want rasstandaarde betaal nie die rekeninge nie. En dis 'n crucial ding wat ek jou sê. So kom ons kry vandag uit hierdie dag uit, kom ons kry rasse uit ons kop uit, kom ons kry rasstandaarde uit ons kop uit. En dan dink ek is ook 'n baie belangrike ding, is dat as jy kundigheid, tegniese advies inkry, dan moet die persoon vir jou tegnies kom advies gee, dan ook die ekonomiese drywers verstaan van die dier wat hy vir jou aanbeveel. Want baie keer as die ou wat kom tegniese advies kom doen, is heel waarskynlik 'n ou wat by een of ander van die verskillende rasse se kursusse was, en daar is hy geleer om foute te soek. Nou oomblik as jy in 'n mindset van foute soek is, dan soek jy eintlik diere om uit te kan gooi. Ons sê, wees in 'n mindset van ek soek ekonomie. Wat is ekonomie by 'n produksiedier? Hy moet lam. Sy kostes moet laer wees. Hy moet beter aangepas, hy moet kan droogtes beter vat. Hy moet vrugbaar wees. Jy weet, ek het met 'n vriend gepraat, Louis Angus, hy was by 'n referaat in Amerika gewees. Toe sê die ou wat die een slot aanbied, dat die belangrikste eienskap wat jy by produksiedier, skaap, bees en 'n bok voor selekteer, is vrugbaarheid. Dis die nommer 1 eienskap. En hy oomblik, as jy na 'n skaap toe gaan, of jy na eienskappe toe gaan, wat teen vrugbaarheid werk, is eintlik besig om te jou sak te klas. En ek sê vir jou, elke dag ry mense oor die hele Suid-Afrika om kleinveeboere se vee te gaan klas, en hulle gaan pas rasstandaarde toe. En in die proses is hulle besig om teen die boere te sakke te klas. Dis wat gebeur mense daagliks. Ek kom by boere wat ek hy split maak van die oper aangepaste skaap teenoor die toerskaap met al die rasstandaarde. Dan sê die ou vir my toe hy gescan het, sy oopkop oeye wat ligter is, het 7% beter versetting gehad. Dis 'n praktiese ding. Kom ons leer as boere leer waarneem. Ons hou op foute soek, ons hou op rasse soek, ons hou op rasstandaarde soek, ons probeer dat die ou vir jou tegnies bystaan, die ekonomiese drywers verstaan van 'n produksiedier. Dis crucial. Okay, ons inpak wat ons genetika gemaak het op kuddes oor die hele Suid-Afrika, ek bedoel ons het gevorm het gemaak dat ons heiliglik omtrent 19 stoetboere is wat rammeteel vir konsortium. Ons praat van 'n genepool van 16.000 stoetooie. By daai 16.000 stoetooie word daar in 'n jaar 9.000 ramlammers gebore. Van hulle gaan plus minus 35 na 40% in veldtoetse in. Nou in veldtoetse dan praat ons as in Dordrecht, Springfontein, Hofmeyer, Springfontein, 2 groot innames hier in Beaufort West. En van daai soos ek sê verkoop ons rondom 1000 na 1200. Dit wil sê mense van elke 8 ramme wat gebore word. Luister mooi, 8 na 9. Haal net in die veiling. En al wat ek daarmee kan sê is fenominale seleksiedruk, fenominale integriteit en seleksieproses. En dis eintlik net hierso want niemand in die kleinveebedryf met konsortium kan kompeteer nie, want nêrens kry jy 90 jaar se teeling van 16.000 stoetooie waar moeder natuur die nommer 1 klaser is. En dis die belangrikste. Dis die belangrikste, die beste klaser. Neem waar as hierdie klomp diere, hierdie 100 diere of hierdie 200 diere uit velde kom. Haal die vet is uit. Kyk hoe lyk hulle. Ek sê vir julle lyk almal dieselfde. Die maargatte, haal hulle uit. Jy sal sien lyk almal dieselfde. Nou jy wil ons met daai boer wat hulle kan handhaaf. En jou dier is eintlik jou oesmasjien. Hy moet daai veld of hy gras omsit in wol en vleis. Daar's party wat dit beter doen as die anders. Neem dit waar. Moenie net sien 'n skaapie. As jy 'n skaap gesien het, moet jy al die eienskappe klaar gesien het. Jy moenie gaan foute soek nie. Keep it simple. Okay. Nou hierdie hele ervaring wat ek gehad het met ons inpak wat ons genetika maak het, ek besef gou, maar as ek wil hierdie skaap weier in Suid-Afrika uitvat, sal ek my vorbakkie moet klim. En ek het 6 vorbakkies opgery. En
En iemand het nou dag gesê, man, as ek met 'n beter bakkie gery het, ek dalk minder voortbakkies opgery. Maar dit is Jenny en ek het baie moeite gedoen om te kan sê wat ek vandag vir julle sê. En dit het gemaak dat ons na boere toe gaan sê, man, raak deel van die konsortium groep. Nou ons het omtrent so plus minus 100 boere wat vir ons ledegeld al betaal die laaste 13 jaar. Ons hierdie pink tag stelsel, ek het daar vir julle elke tag vat hom huis toe. Sit hom maar op jou bedkassie neer, sit hom daar op jou Bybel neer, jy moet hom elke dag sien. Dit is die handelsmerk wat konsortium in 'n skaap se oor insit. En as 'n hierdie tag in dit, beteken dit iemand van konsortium het hom kom goedkeur as 'n konsortium handelsmerk ooi. En ek sê altyd, soos 'n Coke is en 'n Toyota is en 'n Ford is en 'n Koekielaks is 'n konsortium ooi 'n oopkop gladde ooi. En as 'n boer vir my van Ermelo af bel en sê vir my het pink tag ooi om te verkoop, hoef ek hier op te jaag 14 ure om my ooi te gaan kykie. Want konsortium te handelsmerk, hierso sit Samuel wat ooi gekoop het my ongesien het, kom kyk, mooi ooi, het gesê dis tuiskape. Ongelukkig het Bianca net van verkeerde ramme gekoop, is net nog regstel. Ek het net vir hom gevra, is daar nog steeds hy verkeerde ramme? Die groot ding is, daai ramme wat julle vir hom gekoop het, die water loop daar uit. Want daai skaap is nie deur hy seleksieproses wat konsortium gedoen het. Daar is hy integriteit hier, daar is hy doelgerigte 90 jaar se teeling, waar die teelers hierdie absolute natuur gebruik om hy skaap te klas nie. Okay. Nou so ek sê 10 jaar terug, begin vra oor kostes, en ek besef nou, as ek wil hierdie produk verder vat, as ons boere wil geld spaar, sal ons dit self doen, en so ek sê, is die maklike pad ons gestap het, maar ek weet is 'n opwindende pad, en ek weet is die pad vorentoe, want die wêreld wil 'n mooi storie hoor, die wêreld soek 'n behandelsmerk, 'n skaap wat aangepas is deel van 'n mooi storie, die wêreld wil daar buitekant hoor, maar ja, jy weet dit net op jou plaas, maar jy gaan vertel dit nie vir die mense nie. Ek dink konsortium het 'n stelsel gevestig, soos ek sê van plus minus 100 boere wat omtrent 150.000 oeye mee boer, pink tag oeye, met ramme wat in 'n seleksieproses gaan om my pink tag oeye te teel. Ek dink dit was in 2010 gewees, toe nooi Olivia Sigard my van die Sigard Masarel, is een van die 7 wolkoppers, hulle is in die wolbedryf al in 7 lande van die 1848 af. En Olivia het my genooi na die IWTO-kongres toe in Frankryk, en hy het my die aand, het hy vir my en my vrou uitgevat vir ete, daar in Parys, en toe vra hy vir my, nou Gawie, wat wil jy met konsortium bereik? En sy woorde aan my was gewees, man, my woorde aan hom was gewees, ek sal graag wil die wol, tot en met Sigard hande gevat, hulle is ons wolmakelaar, ons beveel ook ons boere aan om Sigard Masarel te gebruik as wolmakelaar, en so 3 jaar terug, toe Olivia ons geskakel en sê, Decathlon is die grootste sportsmans outlet in die wêreld, hulle het so 1700 winkels wêreldwyd, daar is nou 4 winkels in Gauteng, en hulle wil die gebruik van wol in sportklere uitbrei, en hulle soek eintlik 'n groepering om dit te laat gebeur, en wol wat in hy speks val, om hy klere te maak. En ons het 'n ooreenkoms aangegaan, en is nou besig om weer 2000 bale vol te sorteer, en was ons 'n groep van 14 boere verlede jaar in Julie maand in Parys in Italië gewees, en die wolklere wat daar gehang het was konsortium wol. Nou dit is vir my 'n fantastiese deurbraak. Dis die oortjies van die seekoei. Dis die pad vorentoe. Bou verhoudings op in die waardeketting. Daai mense raak jou vriende. Jy gaan eet saam met hulle in 'n restaurant. Hulle kom kuier by op die plaas. Hulle het ons te auditproses, abolusie audit, vir al ons boere deurgaan. Hoe werk jy met jou werksmense? Hoe werk jy met jou diere? Hoe werk jy met jou gifstowwe? Sigard Masarel het die laaste jaar aandeel gekoop van 50% in konsortium in hierdie maatskappy. My familie die ander 50%, en is ons besig om die maatskappy so te verpak, dat jy as boer 'n belang in hy maatskappy kan kry. So as jy die maatskappy ondersteun, hy doen jou tegniese diens. My tegniese diens is, ek kom klas jou skaap, ek kom brand jou skaap. As ek jou skaap kom klas, dan soek ek foute. As ek kom brand, dan kom al hy skaap uit wat in die konsortium handelsmerk val. My genetika teel hy soort skaap, wat hy pink tags kan in hê. En dit is eintlik baie eenvoudig, jy moet dit net doen. Nou Sigard Masarel het 'n 50% aandeel gekoop in hierdie maatskappy. Hierdie maatskappy, so ek sê, hou ramveilings, online ooi veilings, wie's beter geposisioneer
om online ooi-veilings te hou as konsortium, want ek het 'n pink tag stelsel. Ons wil van volgende jaar af online veilings begin hou. So jy gaan weet, daar's 'n geskeduleerde veiling in Januarie, daar's 'n geskeduleerde veiling in Februarie, in Maart maand, Julie en April. Jou ooi is op by veiling. Jy het nie al die kostes gehad om na 'n veilingplek toe te ry nie. Hulle gaan nie jou prysie, gewoonlik ry die boere die goeders na 'n sentrale plek toe, hulle gaan nie jou prysie verkoop, maar jy het al die kostes gehad. Ons is 'n stelsel wat eintlik die beste geraad is om online veilings te kan hou. Online stoorlam veilings. En dan dink ek 'n baie belangrike ding, Bruiten, wat ons mee besig is ons is besig met 'n biosekuriteitsplan. Dr. Johan van Rooyen van Steynsburg, verjaars, is besig om 'n biosekuriteitsplan vir konsortium te skryf en jy gaan geaudit word. Ek dink baie keer ons boere is baie keer ons grootste voordeel, is ook ons nadeel. Ons weet almal toe die beheerrade afgeval het, of platgeval het in die vroeg 90s, Nuwe Suid-Afrika, Kassier, deur die Ghana kom, beheerrade afgetakel, wat 'n fantastiese ding was, want toe moet boere swem, Jannie swem, dink vir jouself en jy moet kreatief wees om te oorleef. En was een van ons vleisboere, ons skaapboere se grootste nadeel, was gewees die feit dat ons sit in Suid-Afrika 50-60 miljoen mense, ons sit met 23 miljoen skape, plus minus, en so ons is net invoerder van vleis, so ons het nie probleem nie, ons hoef nie op 'n vliegtuig te geklim het, om ons vleis te gaan bemark aan die ander kant nie. Die vrugteboere, as hulle nie op 'n vliegtuig geklim het en hulle vrugte gaan bemark het nie, dan sou hulle glad nie na die hoogtes toe gegaan het, waar hulle nou is nie. Ek bedoel, as jy nou van die citrusboere nou, Suid-Afrika tweede grootste citrusproducent in die wêreld, en ek bedoel, dat hulle hulle beste seisoen ooit, en ons weet almal hoe lyk die dinge daar buite, wêreldwyd. Nou, dit 'n realiteit is, as ons nou ooit wil, die laaste jaar het min of meer 4 miljoen mense hulle werk verloor in Suid-Afrika, dis 'n realiteit. En ons weet almal vleispryse is nou hoog, maar vleispryse is nie hoog omdat daar 'n koopkrag is nie. Vleispryse is maar net so hoog omdat daar nie is nie. En die realiteit is, as produksieomgewing begin normaal, soos Dr. Louis du Pisani gesê het, jy het jou siklusse, en jy gaan in die groen blok weer kom, waar jy optimaal gaan produseer, waar jy kan reserves opbou. As ons in daai omgewing kom, wie gaan ons vleis koop? Wie gaan ons vleis eet? En al manier, hoe ons dit kan doen, ons sal moet dit uitvoer. Ek het nou eendag met 'n rosijntjieboer gepraat in Kakamas, toe sê hy vir my man, as hy sy produk moes gekoop het in rand, kon hy maar toegemaak het. So omdat ons nie bereid is om saam te werk nie, omdat ons bereid is nie om groeperings te maak nie, mis ons enorme geleenthede met ons produk. En dit is ons uitdaging, mense. Okay. Nou, een van ons goeders wat as ons wil ons produk uitvoer, is ons volgende, wil ek amper sê, kniehalter is biosekuriteit. Jy vat back and close hier in Limpopo, en toe word die wolbedryf gebreek verlede jaar. Wolkoppers dan probeer in die gang hou, toe raak hulle cashflow op, en hulle word gesê, jy moet die store verhit en deur daai hele proses. Wolveiling is omtrent met 2 maande uitgestel. Dit het verlede jaar gebeur. Back and close hier is nog nie uitgesorteer nie. Ek kan nou uitvoer na Namibië toe, 5000 ooe. Die eerste ooe is al daar, maar is geblok as gevolg van back and close. En nou moet die ou sê, gaan jy dit maar net aanvaar, dat ons het nie met toegang tot die markie, omdat ons biosekuriteit issues het, of gaan ons iets daaraan self doen? Nou, konsortium is besig om iets daaraan te doen. Om te sê, man, kom ons maak 'n biosekuriteitsplan, laat hy by eind op Europese standaarde kan wees, dat ek toegang tot die mark kan hê. En ek dink, mense, Bruiten, ek dink in breë, die toekoms gaan oor handelsmerke, dit gaan oor 'n aangepaste dier, dit gaan om die produk verder te volg in die waardeketting, dit gaan oor groeperings, dit gaan om vir die mense kos te gee daar buite, en hoe gaan ons dit beter doen, hoe gaan ons beter voordele uittrek. Dis in agtergrond, julle weet al, ek het al met baie van julle gepraat, party van julle nog nie, dit is in breë my storie, welkom om my te skakel as julle wil meer weet. Baie dankie. Gawie, baie dankie, ja. Obviously, baie suksesvolle storie van julle. Ek meen, julle het ook maar klein begin en kyk waar is julle vandag. So hier is manne wat vandag hier sit wat moet onthou dat jy kan klein begin en jy kan groei tot waar jy is, maar dan moet jy die passe hê wat hierdie manne het. Gawie, dalk net ietsie aan, if you can just answer in English, in short, the position regarding animal traceability and identification in South Africa. Dalk net iets kortliks vir Gwen Foster.
Yeah, English is just for private use only, but I just know that the future of agricultural is traceability, biosecurity, I just told you so, and sustainability. And I think in that sense of traceability, is there lots of scope to do it better. Again, that moment you've got a group, you've got the farmers all over the country, you start to move in that direction, so it can be sensible for traceability and all those stuff. So I think chips will, GPS coordinates will come in the near future, where sheep is chipped for a specific area. And this is where the sheep is come from, this is where the wool is come from, this is where the meat is come from, and that will also open the markets for us. But I think there's lots of work still to be done in that regard, but we're busy with that possibility. Gawie, baie dankie. I think we can give Gawie a nice round of applause. Baie dankie, Gawie. I've got a question for Beauty, also from Gwen Foster. While Bianca is approaching the stage here, Gwen wants to know: Is there any activity relating to farming with Angora rabbits and Angora mohair? And can this maybe be blended in to make products? So that's a question from Gwen. I'm not sure if you have the answer. If not, then we can find out the answer and let Gwen know. But if you do have, please answer. Okay. Has there been... No, it's fine. Gwen, I can just mention that with the rabbit farming, I know there was some project before, but we maintaining the pure quality mohair. I haven't get into anything that we discussing the blending, but for now we're maintaining the pure quality mohair, Angora goat. Thank you. Thank you, Beauty. Okay, so our last speaker here is Bianca Erasmus. Bianca is a lady that I've known for quite a long time, and she's very, very passionate about agriculture. I think you guys are very blessed here in the Karoo to have Bianca here in Beaufort West, and she's going to tell us a little bit more about what the Department of Agriculture in the Western Cape are doing. Yeah, we look forward to listening to you, Bianca. Baie dankie. Dankie Breiten. Sê reg. Dankie, baie dankie en ook baie dankie aan Agri Expo vir die samestelling van hierdie dag. Ek dink dit is regtig waardevolle en relevante onderwerpe waarmee julle hierdie program saamgestel het, en ek dink die boere kan regtig baie baat vind by die inligting wat vandag hier so gedeel is. Ek gaan net in kort sê wat die departement doen, en dan gaan ek het so affilter na Farmer Support and Development of boerdery ondersteuning en ontwikkeling. Die program waaronder ons almal werk, die voorligtingsbeamptes met wie julle almal te doen het op 'n daaglikse basis. Daar so, is dit nou reg? Wat het ek nou gemaak? Okay. Alright. Net in kort, die programme van die departement, dan die program waaronder ons werk, Farmer Support, dan die partnerships en wat ons daardeur alles bereik en probeer doen vir die boere, vir ons kliënte, en die ondersteuning wat beskikbaar is deur hierdie partnerships wat ons mee besig is. Die prioriteite van die Ministerie van Landbou in die Weskaap, net so in kort, opleiding en navorsing. Dan fokus die Weskaapse Departement van Landbou se ministerie op landelike veiligheid, rural safety. Dus kyk na marktoegang vir boere, dan natuurlik farmer support en climate change, wat die hoofgoedjies is waar rondom ons inisiatiewe gefokus word. Dan het ek net gelees die programme van die departement.
Ons is daar program 3 Farmer Support and Development, maar ons het ook Sustainable Resource Management. Dit is nou vir hulle wat vir landcare werk, julle weet infrastruktuur en so aan, en dan die rampbestuur, inisiatiewe waarmee hulle besig is. Dan het ons ekonomiese dienste, almal van julle ken vir Kolelwa Mogeles, nou ons ekonom in die distrik, wat baie betrokke is met julle in terme van rekordhouding en die opleiding daar rondom. Ons het veeartsenydienste en dan het ons education en training. Dan om af te komen naar Farmer Support and Development. Daar is hy net so mooi uiteengesit, die objectives van die program waarvoor ons werk. Farmer Support and Development, daar is land reform facilitated met agricultural support. Dan is daar voorligtingsdienste vir wie ons werk. En onze doel is om seker te maak dat boerderybesighede suksesvolle enterprises word. Ons probeer om produksie te verhoog en vir julle toegang tot markte te fasiliteer. Dan het ons food security, Breiten het vroeger 'n vraagie, daar was vroeger 'n vraagie oor amper die risiko's verbonde aan dit, of is dit regtig die moeite werd om het so te stel. Die doel van food security, kyk, ons het verskillende groepe of ja, groepe waaronder onze boere wat aan wie ons ondersteuning bied val. Dit is nou meer die huise, skooltuine, huistuine, sulke goed wat ons doen. Dit gaan nie daaroor om, kyk, hulle is bestaansboere. Ons klas hulle as bestaansboere. Die doel van voedselsekuriteit is om mense in staat te stel om vir hulle self te produseer. Die surplus kan natuurlijk verkoop word, maar het gaan oor toegang. Ons faciliteert toegang tot 'n verskeidenheid van gesonde voedselgroepe. Dit is basies waaroor dit gaan, en dan het ons Casidra wat vir ons met die implementering van projekte en projektbestuur help. En dan net in kort partnerships, die commodities approach wat die departement beginne kyk het na 'n tydjie terug. Dit is an institutional arrangement that draws in multiple spheres of government and the private sector, each understanding their unique role, working from the same plane towards achieving the same outcome. Dit is nou waar Beauty en Gavi en BKB en al onze partners met wie ons saamwerk, die RPO. Dit is hoe dit alles by mekaar kom. Ons soek almal dieselfde outcome. Nou kyk ons hoe ons resources by mekaar kan gooi om vir julle die beste diens moontlik te kan lewer deur ons samewerking of deur partnerships. En dan net kortliks die tipe ondersteuning wat ons nou al, of die inisiatiewe wat ons nou al na gekyk het in terme van partnerships. Daarso het ek verlede jaar, Beauty het so vinnig genoem, ons het verlede jaar Junie maand het ons, ek dink dit was die eerste SIYABONGA kortkursus wat Grootfontein aangebied het, né? Ja, Junie maand verlede jaar. Was dit die eerste Junie maand? Oké, ons weet nie van die lang gelede een, maar ek dink dit is die eerste een in baie jare. Ons was vir 'n week daar was 'n groep Oos-Kaapse boere, daar was 'n groep ons Angora boere was saam gewees. Daar so is, dit is in die skeer ook daar op Grootfontein, maar ons die doel van partnerships en van saamwerk met die kommoditeitsgroepe, dit gaan oor vir julle toegang fasiliteer tot opleiding, om ondersteuning te kry. Beauty het vroeër gepraat van die goat project wat hulle het. Ons het een plaas wat 'n partner is, hierso Tulpleegte in die Karoo. Maar behalwe dit is daar soveel ander voordele wat ons kan trek uit hierdie partnerships uit. Ons kan Beauty hulle fasiliteer vir ons as ons nou produksie, as ons wil 'n bokhar klasseringsding doen op die plaas. En dan kan ons met hulle praat en so fasiliteer ons vir julle toegang tot die nodige inligting en dit wat julle nodig het om te groei en te ontwikkel as boere.
hulle is nou besig, ek weet nie hoe ver die proses is nie, met die compliance. Ons het so begin verlede jaar met hy kursus, het ons begin kyk na die volhoubaarheidsriglyne. Ons het dit bespreek verlede jaar. Ek weet hulle is besig om, are we still in the assessment process? With tilpleegte. Ja, om hulle responsible mower standards certification te kry aan die einde van die dag. So dit is al die goedjies wat ons mee, en ons maak seker dat ons vir julle voorstel dat julle toegang het en 'n foon kan optel en praat met die mense wanneer sonder dat ons intussen is. Ons probeer sulke tipe verhoudinge daarstel tussen die boere en die industrie. Daar so is Gawie ook op 'n prentjie. Dit is ook een van die partnerships. Gawie het seker so 2 jaar terug het hy vir my met my kontak gemaak, want hy wou hulle besigheid so 'n bietjie uitbrei en hulle wou ook 'n bietjie bydra lewer tot die ontwikkeling van kommersieel georiënteerde boere, wat ons nou nog na verwys as die smallholder farmers, onder wie die meeste van julle nou geklassifiseer word. Soos in die skaap en wol industrie werk ons baie saam met die National Wool Growers Association, BKB is daar, OVK is hier, so ons het toegang tot inligting, praktiese inligting, markinligting, al die tipe goed, en dan het ons konsortium, gaan weet op 'n stadium vir ons, hierso is hy en meneer Sem, dit is die eerste boer van die streek wat by konsortium, van die konsortium skaap gekoop het. Ek dink ons het nou al 2 projekte. Is dit 3? Oké, en ons kom weer. So ons poog om te bou op die verhoudinge wat ons daar stel. Meneer Sem weet as hulle inligting of iets nodig het, hy kan direk met Gawie kontak maak. Ons boere, ons wil graag hê, julle moet die vrymoedigheid hê, want dit is hoekom ons voorligtingsdienste daar is, om hierdie netwerke te vestig, sodat julle toegang tot hierdie inligting en industrie partners het. Dan het ons ook opleidingsgeleenthede, ons reëlpraatjies, of as dit nodig is dat ons 'n praktiese ding doen met die wolboere byvoorbeeld. Ek weet Snowy het 2 jaar terug, dit was met die NWKV, Gawie van Wyk dink ek het gefasiliteer vir ons. Hulle het 'n comprehensive wolproduksie-kursus gedoen. Ek dink dit was 'n hele paar modules gewees. Hulle het sertifikate aan die einde van dit ontvang. So ons probeer so ver as moontlik ons inisiatiewe te fokus op sekere kommoditeite. Want ek het gesê dat help ons gaan die hele Karoo vat en dan train ons almal, gee ons almal dieselfde training. Die wolboere het die goed wat hulle mee en hulle moet van een vlak na die ander vlak gevat word. Dieselfde met die bokkar ouens, dit is hoekom ons met soveel moontlik verskillende partners werk wanneer ons kyk na die ontwikkeling van onze kliënte. En dan verdere ondersteuning wat die departement biedt, almal is vertroud met KASP, ons almal weet wat dit behels. Dit gaan nie oor geld en befondsing beskikbaar maak, soveel soos wat dit gaan oor om te sien dat daar strukture in plek is waardeur jy toegang het tot befondsing wat vir julle kan help om te groei as boere, om te ontwikkel. So ons het, soos ek vroeër gesê het, ons het ons bestaansboere, dan het ons die smallholder farmers, commercial farmers. Die doel van hierdie storie is nie om vir jou jaar na jaar te ondersteun terwyl jy op dieselfde plek bly nie. Julle sien die blokkies raak al hoe groter. Dit is hoe ons poog om mense te laat groei, konstant te laat groei. En dan is hy die 6 pilare, inligting, daar's tegniese advies, daar's toegang tot microbefondsing, opleiding, bemarking en infrastruktuurontwikkeling. Net nog so enetjie, hoe die departement bydra tot die ontwikkeling en die ondersteuning van boere. Deur ons rampbestuureenheid het ons die Fodder Support of droogtehulpfonds, soos julle dit ken. Dit is ook 'n nasionale inisiatief.
Die doel hiervan is om seker te maak dat julle veilig hierdie dinge oorbrug. Maar wat belangrik is dat julle, soos wat Dr. Du Pisani vroeër gesê het, ek dink ons moet weer teruggaan. Ek dink ons het 'n nuwe benadering tot droogtebestuur nodig, want op die oomblik is ons meer besig om ons is reactive teenoor droogte. Wanneer die droogte daar is, dan begin ons planne maak en rondval en wonder en dan raak ons frustreerd wanneer die fondse nie meer daar is om ons, maar wat het ons gedoen vroeër by D0 en D1 om te verseker dat ons vir langer volhoubaar kan aangaan met ondersteuning natuurlik. So dit is die verantwoordelikheid berus nie net op die departement om te sien dat boere droogtes oorkom nie. As ons die regte goed as boere doen op die regte tyd vroeg genoeg en nie met ons volgestokte plase tot by vir hierdie jaar het ons, ek dink ons het 3 keer koopbewyse gekry vir hierdie jaar. Ons is in die 10de maand. Ek dink ons het 3 keer seker tot terwys. So ek kan nie sê hoeveel jaar is dit nou? 5 jaar van 2016, 4 jaar. Ek weet nie hoeveel nie, maar dit kos aansienlik baie en die departement probeer sy bes om seker te maak dat daar fondse beskikbaar, daar is nie altyd fondse, soos ons hier sit, is daar nie 'n voucher wat hierdie maand gaan kom nie. En ek weet, almal is frustreerd daaroor, maar dit is nou maar soos wat dit is, ons moet doen wat ons kan van ons kant af, die departement probeer sy beste. Ek weet, ons rampbestuur eenheid is huidiglik met die nasionale departement in kontak oor begrotings en oor die beskikbaarstelling van fondse vir droogtehulp. Dan het die departement vroeër ook as 'n nasionale inisiatief, die nasionale departement, ons het die COVID Relief Support Fund gehad. Daar so kan julle sien die sentraal Karoo, ek dink is bietjie meer as 70% van die aansoekers wat befondsing gekry het in die distrik. So dit was nog 'n inisiatief van die departement om te kyk hoe hulle die boere kan ondersteun deur hierdie moeilike tye. En dan net 'n paar opmerkings om mee af te sluit. Stakeholder engagement and collaboration. Dit is nou uitreik na al die rolspelers in die industrie en in samewerking met hulle. Dit is baie belangrik vir ons as boere om te groei en te ontwikkel, om nie net te sit en wag tot wanneer inligting na jou toe kom nie. Mense moet uitreik en dit is wat ons probeer fasiliteer, om vir julle in kontak te sit met soveel as moontlik hulpbronne, om te sien dat julle kan groei. En dan moet ons ook byhou met tegnologie en innovation, soos wat dinge verander. Ons kan nie aanhou dinge doen soos wat ons dinge gedoen het 50 jaar terug nie. Want ons gaan aan die einde van die dag aan ons agterbly. Ons moet metodes in plek stel en ons moet goed in plek sit om seker te maak ons bly up to date met hoe dinge gebeur daar buitekant. En dan die integration of service delivery. Ek het vroeër genoem dat allerlei ander 8 of 7 programme van die departement, soos wat julle hier sit, deur ons, het julle toegang tot al die programme van die departement. Jan het vroeër gepraat van panne wat hy wil. Sustainable Resource Management is daar, hulle het die kundigheid, hulle het die vaardigheid, ons het universiteite met wie ons graag navorsing doen. As die tyd ons toelaat en ons het 'n geskikte of 'n regte plek waar ons hulle heen kan neem. En dan, ons het vroeër gehoor van early warning systems, wat is dit in Afrikaans? Vroeë waarskuwings. Dit is nou die inligting wat jy kry, jy weet, die weather warnings en al die goed. So is baie belangrik dat jy op hoogte bly van die vooruitskattings, sodat jy weet wat om wanneer te verwag en nie onkant gevang word. So dit is nog iets waarna die boere sal moet regtig begin kyk. As jy nie toegang tot enige sulke goed het, ons is daar so ons kan reël dat jy e-posse kry of dat jy WhatsApps kry, en ek is seker dit is die geval al reeds, dat jy is in kontak of jy het toegang tot hierdie tipe inligting. En dan
vennootskappe om het sterker te maak. Ja. Dit is baie belangrik, want ons as Farmer Support and Development, Extension and Advisory Services, ons alleen gaan nie vir julle bring waar ons julle graag wil hê en waar julle graag wil wees nie. Dit is belangrik dat ons met die industrie saamwerk, dat julle beskikbaar stel wanneer daar nuwe geleenthede na julle kant toe kom. So ja, in kort is dit maar wat ek wou sê. Ek weet, almal die boere is vertroud met wat ons doen, maar dit is belangrik dat julle weet, dit is nie net ons, dit is nie net Departement Landbou nie. Ons het vennote en ons kan vir julle toegang fasiliteer tot soveel meer. Maar julle moet ook inisiatief neem en julle moet besluit wat dit is of watter pad dit is wat julle of wat julle direction is, sodat ons vir julle daarvan af kan verder vat. En dit is in 'n notendop dit. Baie dankie, Breiten. Dankie. Is daar enige vrae vir Bianca uit die gehoor uit? Any questions for Bianca? Not? Oh, got one. Bianca giving us the political answers, or is it also the agricultural answers? Goed, ladies and gentlemen, we've come to the end of our very first SIYABONGA Day. I think I really enjoyed it. I learned a lot. I really hope that everyone who tuned in online learned a lot. Ek hoop dat julle, die boere van Beaufort West, ook baie geleer het. En laat ons die gesprekke losmaak. Laat ons sien wat se behoeftes is daar en hoe kan ons help. Ek wil graag op hierdie stadium net vir meneer Pierre Vivier van Standard Bank vra om net vir al ons sprekers net 'n geskenkie te oorhandig. Hy kan maar sommer vir ons nader kom en dan net vir die sprekers elkeen 'n geskenkie gee. En online Portia Maklobo said learning so much. En ek dink om hierdie dag af te sluit, wel eerstens nou met 'n lekker Karoo chop daar buite en dan met dit wat Portia sê, learning so much, is vir my wonderlik. Ek hoop dat elkeen van u wat hier was vandag baie geleer het en ek wil graag al die sprekers vorentoe nooi. Ek gaan vir meneer Pierre Vivier vra om net 'n geskenkie aan elkeen van julle te oorhandig. Ek kan julle sommer daar by die banier bly. Ons wil sommer net 'n fotootjie neem. En ja, meneer De Beer van Tilplaagte, meneer De Bruin van Tilplaagte, is hy hier? Can I just have an indication where he is? Okay, daar's hy. I think Mr. De Bruin wil dalk net ietsie sê namens die boere van Beaufort West. If we can just give the mic to Mr. De Bruin there, Claudine. Ons gaan nou 'n foto neem. We've reached the end, but I just want to, Mr. De Bruin just said he wants to say something on behalf of the farmers of Beaufort West. Ja, goeiedag almal. Molweni, ja, nee, dankie Bianca vir die een, ek sal jou kry. Dis nie, ek staan net hier om namens al die boere dankie te sê. My Afrikaans is baie beperk vanoggend. My quota is eintlik tot en met donderdag. Nou gaan dit moeilik. Maar daar is 'n woord in Afrikaans wat hulle sê kennis is mag. I think this is the correct way that I can sum this up. The knowledge that we got here today, we can reach out to generations and generations. We might not have money, but the knowledge that we have is not even, money is not even equivalent to it. It's more than money. By that, I would like to say, baie dankie aan die sprekers. Dr. Du Pisani het nogal iets mooi hier gesê. Ek sukkel net om dit aan mekaar te sit, dat dit is 'n politieke probleem en ons het
landbouantwoorde. En toe sê hy mos nou mooi duidelik vir die ander spreker hier, jy kan nie 'n kar koop en omry dan assuransie gaan soek nie. I mean, who wants to know more? Thank you so much, Doc. En al die sprekers wat hier gekom het is, ek weet nie, Beauty Mogwame, ons noem maar die Queen. Mr. Greeff, ons was daar by Grootfontein gewees. U het presies uiteengesit wat daar aan ons gesê was toe ons daar was. Luister hoe praat die Xhosa sprekende perd nou Afrikaans. Hartlik dankie vir wat u vir ons bedoel het vandag. En dan die meneer van Heerden, rustig. Ek sal soms met u kennis wat u in ons gegee het, ek sal selfs veerters aan mense verkoop wat dink hulle nee, dit is bande. Die way hoe u die konsortium aan ons verkoop het. Die landbou mense hier plaaslik, as die landbou provinsie hier is, wees verseker julle het 'n kantoor wat werk hier. The agricultural office means a lot to the farmers. That you can guarantee. They keep us enlightened all the way. Where you know we've got a backlog of education. That one we can't deny. But because of their presence, we talk like as if we are educated, because they keep us enlightened. Thank you so much for their presence here. And thank you for the province for always selecting quality people when you bring something to us. By that, in short, thank you very much. Thank you very much to everyone that tuned in. Baie dankie aan die gemeenskap hier van Beaufort West. Dit was regtig 'n voorreg om hier te wees met u vandag. En ek glo dat as ons hierdie skaapchoppie nou geniet vanmiddag, dan as ons huis toe ry, dan ry ons in die modderhuis toe. So baie dankie. En ons sien die volgende week van regstreeks vanuit die Kaap uit, daar by Grassy Park by die SPCA. Please tune in. It's going to be all English. It's going to be for small urban farmers, and we look forward to the second SIYABONGA day next week, Friday, from 10 o'clock. Baie dankie aan die span hier van Yeah Baby, Food from Zanzi, Standard Bank, veral nogmaals die Departement van Landbou in die Weskaap. We really appreciate what you are doing for the farmers in this province, and baie dankie, geniet die dag verder.